In termen van gister is een vergelijking met vandaag. Wil ik voor jullie zeggen, gister was een walk in the park. Gister was baie mak, want ons het die dinge gedoen wat die meeste van ons oor saams neem. Alhoewel het vir ons anders was as wat ons het miskien in die verlede beskou het, is dit nie dinge waaroor ons geradikaal met mekaar gaan verskil of gaan vyslaan of iets van die aard nie. Vandag is daar nogal baie werklike moontlikheid dat ons dalk gaan vyslaan met mekaar. Die hele onderwerp van die doop is nie net in ons tyd nie, maar al vir baie eeuwe, sedert die 1500s en selfs vroeër as dit. Is dit een baie controversiële onderwerp, onderwerp waaroor baie mense al groot gevegte gehad het. En dan praat ek nie net van bekgevegte nie, dan praat ek van fysische gevegte. Baie mense, honderde en duisende mense, is doodgemaak, vermoor en gemartel oor hierdie onderwerp. Ons is bevoorreg in ons dag, dat ons vryheid van spraak het in hierdie land, en dat ons hierdie dinge van mekaar kan sê sonder vrees vir fysische leed wat ons aangedoen word. Dit was nie altyd in die geskiedenis van die mens nog so nie. Wat ons op hierdie stadium probeer of gaan doen, is om, en ek sê dit iewerster in my teks ook, ons gaan oor die skyfies gaan, ons probeer die voet rondom die doop afhaal van die klavierse softpedal af. Julle weet, die klavier het een softpedal, wat basis die snare demp, binnen in die klavier, en ons gaan orgel speel, en ons gaan al die stops, gaan ons uittrek. Ons gaan hard praat, ons gaan reguit praat, ons gaan duidelik praat, maar ons gaan nie bang wees om op tone te trap nie. Daarmee sê ek nie, en ek eien myself hoegenaamd nie die reg toe, om onsensitief te wees nie, of om mense te disrespectvol te wees teenoor mense nie, en ander standpunte te akkommoderen, maar ek dink dis tyd dat ons begin die waarheid praat, en dat ons ook die waarheid praat nie net in die positieve sin nie, maar dat ons ook die waarheid praat oor die leens wat in die verlede verkondig is. Want daar is geweldig baie leens hier oor. En as het by leens geblei het, sou dit nie so erg gewees het nie, maar dit was nie net leens wat in onkunde vertel is nie, dit is leens wat met opset vertel is en met opset oneerlik was. So ons gaan dinge nou, ons gaan die kind op sy naam noem, vandag. We gaan een call a spade. So, maak jou recht daarvoor. Voordat ons verder gaan, kom ons sluit net die oor. Hemel Vader, as jy kinders en as jy erfgename, besef ons vandag dat ons tot niks in staat is, sonder jy nie. En soos ons gister gesê het, in termen van die verbond, is die teken, dat jy by ons is, jy Heilige Gees. Daarom Heilige Gees wil ons vra, dat jy vandag ons menslikheid, ons swakheid, ons onvermoe, en ons swak onderskeiding, te hulp sal kom. Dat jy vir ons die vermoë sal gee om op 'n hoër vlak te verstaan. Dat jy vir ons sal help vandag om rette te verwissel. En dat ons nie net met ons verstand wat in ons siel geleë is sal verstaan nie, maar dat ons met ons gees mens, waar jy bly, as ons inwonende rabbi, dat ons met ons gees mens sal verstaan. Ons wil vandag vir jy die reg gee om jy waarheid op ons geestmens in te graveer met jy eie hand. Ons bid ook, Here, dat waar ons dalk foute maak in die leering en waar ons dalk dinge verkeerd verstaan en waar ons nie in lyn is met jy gedagtes nie, wil ons vra dat jy dit sal demp, dat jy dit sal wegneem uit mense en ons eie gedagtes uit, maar dat jy waarheid aan die ander kant diep, diep ingang sal vind in elkeen van ons wat hier sit. Ons dink ook daar aan die DVD, en ons dink aan die wat hierna, lang na vandag, geseën sal word deur dit wat ons vandag hier doen. Ons bid, Here, dat u vir ons deur die Gees helderheid sal bring, dat dit wat
vir baie eeuwe lang in een wolk van nevelachtigheid en een wolk van onduidelijkheid en een wolk van vaagheid was, dat u dit vandag voor ons sal kristalliseer na klinkklare, helder verstaan van wat u bedoel het, sodat u naam daardoor geheilig sal word, u koninkryk sal kom op die aarde, net soos in die derde hemel. Ons prys u naam, ons stel ons vertrouwen in u, dat u ons tot alles in staat sal maak vandag, in Jesus naam. Amen. En daarmee wil ek nou maar reguit vir die kamera kyk, en vir die ouens wat die DVD op hierdie stadium kyk, wil ek sê, jy moet asseblief nie die DVD kyk, voordat jy nie die een oor die verbond, wat ons gister gedoen het, gekyk het nie. Jy gaan nie vandag goed kan verstaan, en in context kan verstaan, as jy nie die hele sessie oor die verbond onder die knie het nie. Goed, ons is by die gelovige doop. Ek het so paar aanhalingkies vir julle daar neergeskrywe, en net om ons voor te berei op wat vandag kom. Benjamin Disraeli het gesê, "Something unpleasant is coming when men are anxious to tell the truth." Nou, oor baie jare het ek baie anxious geraak to tell the truth oor die doop. Hoekom? Want dit is die enkele onderwerp waaroor ons bediening die meeste navraag kry. As ek vir julle sê hoe baie keer ek al op e-pos die hele story oor die doop van mense moest uittik, dan kan ek nie meer so ver tel nie. Ek het nou moeg geraak om het uit te tik, daarom maak ons nou maar DVD op die stadium, dat ons vir mense DVD in die hand kan stop, so dat allemaal kan verstaan. Lord Thompson of Fleet het gesê, "I'm frank, brutally frank. And even when I'm not frank, I look frank." Adolf Hitlerson is so bietjie ontstellend, hy sê, en ek dink dis nogal van toepassing op dit wat ons in die verlede ervaar het rondom die doop. Hy het gesê, "The broad mass of a nation will more easily fall victim to a big lie than to a small one." En ek dink rondom die doop het ons precies die waarheid van sy opmerking ervaar. Wat was die uitgangspunte, of wat is die uitgangspunte onderliggend aan? Nommer 1, die babadoop, of die kleindoop, en nommer 2, die gelovige doop. Nou wil ek net met julle, voordat ons het in ons groepen gaan bespreek, wil ek net met julle terminologie uitklaar. Ek gaan die term gebruik babadoop. Hoekom? In Engels praat ons van infant baptism. En in Afrikaans het ook die term van die kinderdoop. Nou, daar is een beduidende verskil tussen een kind en een baba. Ek het nie een probleem noodwendig met kinderdoop nie, om die waarheid te sê, ek het my eie kinders gedoop as kinders, maar ek het hulle nie as babas gedoop nie. Verstaan julle die verskil? Een babietje is een baie klein kindje. So ek gaan praat van babadoop teenoor wat ons in die oude dae genoem het grootdoop. Ons gaan nie praat van grootdoop nie, want baie van die kerke wat kinderdoop beoefen, het ook geen probleem daarmee om mense wat nie as kinders gedoop is nie, dan groot te doop nie. Of as groot mense te doop nie. Wanneer hulle dan nou mondige mense alreeds is nie, en hy kom tot geloof, dan doop hulle vir hom, as een groot mens. So hulle nie een probleem daarmee. So ons gaan nie praat van groot doop nie. Ons gaan dit contrasteer en ons gaan dit sê, ons praat van baba doop teenoor gelovige doop. Een ander term wat ook baie toepaslik is, so ek kon sê, is baba doop teenoor bekeringsdoop. En ek dink dit sê precies wat ons probeer sê. Goed, so ek dink net om die problematiek rondom dit vir ons self so bietjie gou-gou ons koppe in rad te kry rondom dit, kom ons praat gou-gou in ons groepe en ons sê vir mekaar, wat, hoekom praat ons al hierdie jare so verby mekaar rondom hierdie twee konsepte? Wat is die mindset wat lê agter kinderdoop aan die een kant, en wat is die mindset wat lê agter bekeringsdoop of dan nou gelovige doop? Want dis twee verskillende mindsets. Daar is twee verskillende redes hoekom mense hierdie twee verskillende doope beoefen. Kom, ons praat gou daaroor.
Goed. Lyk my mense het baie te sê oor hierdie ene. Kan ek net so vinnig probeer opsom wat is die twee verskillende mindsets wat agter hierdie twee verskillende dope lê? Die mindset wat agter of die gedagtepatroon, die redenasie of die argument wat agter die baba doop lê, is dat die baba doop vervang in die Nuwe Testament die Ou Testamentse besnydenis. Met ander woorde, soos wat die formulier in die gereformeerde kerke sê, omdat die doop die besnydenis vervang het. Nou, in die Ou Testament, in die Ou Verbond, weet ons, en dit het ons gister gedoen, wat was die teken van inlywing in die Ou Verbond? Besnydenis. So, die mindset wat agter die baba doop lê, sê dan, as die besnydenis in die Nuwe Testament vervang word deur die doop, dan verstaan ons dat in die Nuwe Testament word ons ingelyf in die Nuwe Verbond deur die doop. Vergelyk het gou-gou met wat ons gister gedoen het. Is dit waar dat ons in die nuwe verbond ingelei word of deel word daarvan, ingeskryf word in die kontrak, as ons dit nou in gister se terminologie kan doen, deur die doop, of is dit deur hartsbesnydenis? Is deur hartsbesnydenis wanneer God se wet op jou hart gesny word, geskryf word, wat jy deel word van die nuwe verbond. Wat is die teken van die nuwe verbond? Nie die doop nie. Jesus sê dit self in die bokamer op die aand van Pesach. Hy sê, hier is die tekens van die nuwe verbond. Ons het gister die teks op skerm gehad. Wat is dit? Die bloed en die vlees. Die wyn en die brood. Die tekens van 'n verbond is altyd bloed. Wat is die uitgangspunt agter gelowige doop? Die uitgangspunt agter gelowige doop is 'n totaal ander mindset. Daai mindset sê, ons doop iemand as 'n simbool daarvan dat hy tot bekering gekom en tot wedergeboorte gekom het. Met ander woorde, dit is simbolies daarvan dat hierdie persoon, wanneer hy onder die water ingaan, dan sterf hy saam met Christus. Met ander woorde, dis hoe hy doodgaan. Ons gister gesê, ietsie gesê oor die mensgees en dat dit die enigste manier is waarop jy 'n mensgees ooit kan doodkry. En wanneer hy dan uitkom uit die water uit, is dit 'n simbool daarvan dat hy opgewek word saam met Christus. Onthou julle daai ene? Met ander woorde, die doopbak of die doopwater is dan 'n simbool van 'n graf. En daai graf simboliseer dan die persoon se wedergeboorte. So ons kan sien dat dit twee totaal verskillende mindsets is wat agter hierdie twee argumente sit. En dit is hoekom mense al vir baie eeue, vir baie jare by mekaar, letterlik by mekaar verby praat hieroor en hoekom maar al so baie vuisgevegte en bloedgevegte was oor hierdie saak. So ons gaan probeer vandag om 'n bietjie klarigheid te kry oor die saak. In bedieningskringe bestaan daar 'n ewigdurende spanning tussen twee konsepte. Nommer 1, waarheid, en nommer 2, menseverhoudinge. Ek is baie bewus daarvan, omdat ons hopelik 'n bediening is wat staan vir die waarheid. Wat gebeur in bediening is die volgende. Indien 'n bedienaar tydens bediening enige een van hierdie twee, waarheid of menseverhoudinge, sou verabsoluteer, wat gebeur dan? Dan lei die ander een noodwendig skade. Nou ek weet nie die van julle wat in ander beroepe staan of julle bewus is van hierdie spanning. Vir my is dit 'n ding waarmee ek elke dag saamlewe. As jy waarheid verabsoluteer, dan verloor jy altyd mense. Hoekom? Want daar is mense wat sê, dis jou waarheid, dis nie my waarheid. En as jy in daai waarheid wil stap, ek gaan nie daar instap nie, so sorry, ek onttrek my van jou af. So jy verloor menseverhoudinge. Aan die ander kant, as jy menseverhoudinge verabsoluteer, en jy sê, ek wil almal se pel wees, ek gaan met almal vriendelik wees, en ek gaan niemand offend nie, dan lei waarheid altyd daaronder. So, hierdie twee is in gedurende spanning en in stryd met mekaar wanneer enige iemand in bediening staan. So, ons moet iewerster, moet ons of 'n kompromie maak tussen die twee, of ons moet sê, ons verabsoluteer een.
dan moet jy verlief daarmee neem dat jy sekere goederes gaan verloor aan die ander kant. Indien waarheid verabsoluteer word, lei vir mensenverhoudingen altijd skade. Indien mensenverhoudingen verabsoluteer word, lei waarheid altijd skade. Goeie mensenverhoudingen is een opdracht van en onderhoorig aan die liefdesgebod. Ek gee julle een nieuwe gebod, julle moet mekaar lief hê. Soos ek julle lief het, moet julle mekaar ook lief hê. Wie dit gesê? Jesus. Kijk gou vir my. Het Jesus op enige stadium van sy bediening van 3 jaar waarheid opgeoffer ter wille van mensenverhouding? Nee. Wat het Jesus gedoen? Hy het gedoen wat Paulus naderhand in soveel woorde gesê het in een van sy briewe. Hy het gesê, spreek die waarheid in liefde. As ons die waarheid in liefde spreek, dan hoef ons nie mensenverhoudinge te verloor nie. Maar ons hoef nie waarheid te compromitteer ter wille van mensenverhoudinge nie. En dis precies wat ons vandag beoog om hier van vooraf te doen, is om die waarheid in liefde te praat, maar dit nie te compromitteer nie. Jesus se agape liefde offer echter nooit waarheid op ter wille van goeie mensenverhoudinge nie. Om die waarheid op te offer ter wille van goeie mensenverhoudinge is geen deug nie. En mense, dit is iets wat my nogal ontstel. Dit is een ding wat verskriklik wyd in die institusiekerk vandag aangetref word. Dat ons wil toch asseblief net nie enige iemand aanstoot gee nie. En op die ouend lei die waarheid verskriklik skade. Dit is nie een deeg om dit so te doen nie. Daar is ook geen beloning in die hemel daarvoor nie. Om goeie mensenverhoudinge te handhaaf ten koste van die waarheid, is trouwens een symptoom van ernstige afgodsdienst. En die afgod is vrees. Vrees specifiek vir mense. Terwyl die handhaving van goeie mensenverhoudinge ten koste van waarheid normaalweg onder die banier van liefde staan, verteenwoordig dit een blatante leen. Want die skrif sê, waar liefde is, is daar geen vrees nie. So solank as wat jy vrees vir mense het, en die waarheid daarvoor compromitteer, as jy besig om te lieg. Waar liefde is, is daar geen vrees nie, maar volmaakte liefde verdryf vrees, want vrees verwag straf, en vir wie nog vrees het, nie volmaakte liefde nie. Indien ons aanstoot neem aan Jesus se waarheid, is die probleem nie syne nie, dis ons aan. Dit geld ook vir die verpakking waarin die waarheid afgelewer word. Indien ons aanstoot neem aan die styl van waarheidsoordrag, is die probleem ons aan. Jesus sal self afreken met misleide of arrogante boodskappers. Met ander woorde, as ek vandag hier voorstaan en ek is mislei of ek is arrogant in my aflevering van hierdie boodskap, dan weet ek en ek is staan in vrees en bewing daarvoor, gaan Jesus met my afreken. Maar ons mag nie die boodskap verwerp, omdat ons nie van die boodskappers se styl hou nie. Dit help ook nie om die boodskapper te kruisig, omdat ons nie van die boodskap hou nie. Jesus stel trouwens so een hoë premie op die waarheid, dat hy bereid is om ons, luister mooi, vir ewig verlore te laat gaan, indien ons nie die waarheidsgebod, wat ook een liefdesgebod is, nakom nie. Hy sê, deur die werking van die Satan, dis nou Paulus wat skryf, sal die verskynsel van die wettelose gepaard gaan met gruwelike misleiding van die wat verlore gaan, omdat hulle nie die waarheid lief gehad en tot hulle redding aanvaar het nie. Kyk mooi na die tekst. Vir my is dit een vreesaanjaande tekst. Doodgewoon omdat Paulus sê, en ek het dit nou nie aangehaal nie, of die perikoop verder aangehaal nie. Paulus sê basis in die perikoop, dat as ons die waarheid verwerp, hier kom die waarheid na jou toe aangestap, maar omdat jy die waarheid nie wil hê om een of ander rede nie, en baie keer is dit omdat ons ongemakkelijk is daarmee, ons is ongemakkelijk daaroor, omdat ek dink my lewe moet verander, want as hierdie ding wat hier na my toe aankom, waarheid verteenwoordig, en ek wil nie eindelijk my lewe verander nie. Daarom kry ons fabriseer een of ander rede vir onsself, om te sê, maar dit is nie die waarheid nie. Want as ek myself kan oortuig dat dit nie die waarheid is nie, dan kan ek mos nou aangaan soos wat ek aangaan. Paulus sê, as jy dit doen, dan is jy nie lief vir die waarheid nie. En wat dan met jou gaan gebeur, is dat God, wat in die hemel is, gaan vir jou oorgee aan die mag van die leen, sodat jy die leen sal glo en nie gered sal word nie. Dis scary.
As ons die waarheid sien, moet ons hom embrace. Godse mense het die waarheid lief, want God is waarheid. Jesus sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. As jy nie die waarheid lief het nie, het jy nie vir Jesus lief nie. As jylle aan my woorde getrou bly, is jylle waarlik my disciples en jylle sal die waarheid ken en die waarheid sal jylle vry maak. Reeds vir 5 eeuwe lang word die waarheid oor die doop verswyg terwille van goeie menseverhoudinge. Mense, dit is nie iets wat ek uit my duim uitgesuig het of iets wat ek in die gemeenskap waarneem nie. Dit is iets wat op skrif is al vir 5 eeuwe lang. En selfs in ons dag is daar mense wat dit hulle werk maak om diegene wat wel die waarheid verkondig stil te maak en te muilband. Daar is ook diegene wat alle pogings om eenduidig oor die doop te praat se meer as arrogantie bestempel. Hoekom bestempel hulle dit as arrogantie? Hulle argument is dat daar is mos nou ander mense wat ander opinies het dalk as jy oor die doop. Wie sê jou opinie is reg? Hoe kan jy seker wees dat jou opinie nou so reg is? So, deur te sê daar is net een doop en die doop wat net een is, is die doop wat jy verkondig, dit verteenwoordig arrogantie. Mense, ongelukkig is daar net een doop. En as ons vir mekaar sê, terwille van goeie menseverhouding, en om nou nie arrogant te wees nie, gaan ek nou maar sê, daar is net een doop, maar dalk is die ander ons reg. It doesn't make sense. Ek kan nie met my gewete saamleef oor daai ene nie. Jammer. Hierdie lesing beoog om die voet van die klavier se softpedal af te haal en al die orgelse stopkleppe oop te maak ten einde maksimum volume te bereik. So ons gaan vandag hard praat. Kan ons met mekaar ooreenkom dat indien jy sou besluit om aanstoot te neem aan die inhoud of styl van die aanbieding, is dit jou probleem voor die Vader. Indien die inhoud in sy geheel of gedeeltelik leens verteenwoordig, of indien ons aanbiedingsstyl sonde verteenwoordig, is dit ons probleem voor die Vader. Here gaan met my afreken daaroor. Daarmee eien ons onsself allermins die reg toe om ongevoelig of liefdeloos op te tree. Wat ons wel probeer verhoed, is dat toehoorders hulle self die reg toe eien om die boodskap te verwerp, bloot omdat hulle nie van die verpakking hou nie. Reg so, gaan ons vas, gaan ons. Die geskiedenis van die Babyloniese babedoop. In sy klassieke navorsingswerk, die twee Babylons, beskryf Reverend Alexander Hislop, hoe ongelovige mense kort na Noagse vloed vir ooglopende redes, 'n diepe behoefte aan suiwering van sonde gehad het. Kyk gou vir my. Jy kan jou vir jouself indink, nee, dis kort na die vloed. Sê maar 'n week, 2 weke, 3 weke, 1 jaar, na die vloed. En juist van die min ouens wat dit oorleef het, dat 8 mense dit oorleef. So daar is op die hele aarde net 8 mense. En die opdrifsels lê nog die wêreld vol. Jy kan sien tot waar was die watervlak. Jy sien hoe lê die baie mense wat voor die vloed op die aarde was en die reëse se lyke wat op die water gedryf het toe het nog baie was en toe het verdroog het. Nou lê dit daar op die gebarste grond, die modder wat so gebars het en verrot. En daar is 'n stilte oor die aarde want daar is min diere ook. Daar is nie voeltjies wat volgens vir jou wakker maak en sing. En jy besef en jy is elke dag word jy herinner daaraan deur doodgewoon jou oë oop te maak rondom jou te kyk dat hierdie verskriklike vloed wat alle lewe uitgewis het, behalwe 'n klein bietjie gekom het as gevolg van sonde. En dan kyk jy na jouself en jy sê vir jouself, maar ek sit nog ook met my sonde. Soos ons gister gesê het, in die aanbieding gister, is 'n ding wat soos gom aan my kleef, ek kan nie daarvan ontsla raak nie. Onthou, dis ou verbond. Hoe gaan ek van hierdie ding ontsla raak? As ek nie daarvan ontsla raak nie, is daar geen waarborg dat my kinders daarvan ontsla gaan raak, of hulle kinders daarvan ontsla gaan raak nie. En as dit weer raak, soos voor die vloed, gaan God dan weer so iets doen. So die mense kort na die vloed was onder die vrees van die Here gewees. Want hulle besef, ons moet op een of ander manier
een plan maak met die sonde ding wat aan my kleef en wat ek binnen in myself vind elke dag en ek moet stryd in die ding en ek weet nie wat nou maar mee te maak. En as ek nie een plan daarmee maak nie, gaan die gevolgen nog erger wees. Toe maak hulle hulle eie plan. Hiervoor het die mense in Babylon tydens Nimrodse dae vuur aangewend as 'n suiweringsagent. Vuuraanbidding is histories die oudste vorm van afgoderij. Mense het 'n hoogvlammende vuur gemaak en dan herhaaldelik deur die vlamme gespring van weerskant af. Hulle het geglo dat met elke gang deur die vlamme se hitte die vuur hulle skoon brand van sonde. Met ander woorde, kyk of my, wat hulle gedoen? Maak een vuur van fyn houtjies, laat hy lekker hoog vlam, en het staan aan die ene kant, ons het dit as kinders ook gedoen, in ons onnoosalheid. Hardloop na die vuur toe, en jy spring deur die vlamme aan die kant, dus lekker sientjie ding om te doen, dit is mos nou lekker gevaarlik. En as jy aan die kant aankom, dan gaan haal jy weer so end aan, en dan doen jy het by die kant toe, en so spring jy herhaaldelik deur die vuur. Jou mense het dit om heeltemal 'n ander rede gedoen, as wat ons het gedoen het as kinders. Hulle het gesê, ek moet een plan maak met die sonde binne in my. Ek weet, vuur is 'n suiweringsagent, hy maak skoon, hy brand slegte goed dood. So ek gaan nou herhaaldelik deur die vuur spring, en elke keer wanneer ek deur die vlamme gaan, dan brand dit 'n bietjie van my sonde weg. So ek spring deur die vuur, en ek spring deur die vuur, en ek spring deur die vuur, totdat ek nou voel, die vuur het my skoon gebrand. Maar die ou mense was mos ook nie stupid nie. Toe sê hulle vir hulle self, man, sê maar nou, my kind, my baba, wat nog nie kan spring, gaan dood met sy sonde, voordat hy die vuur dit kan wegbrand, wat dan? Sê hulle dan gaan, ek 'n plan maak nou. Ons gaan sien wat die plan het hulle toe met die babas gemaak. Voor ek daarby kom, gaan ek net vir julle die hedendaagse voorbeeld van precies dieselfde ding skets. In die New Age vandag het hulle 'n praktyk. In die New Age doen hulle 'n ding wat hulle noem visualisasie. Dan sal 'n ou homself nou verbeel, voor hom is daar 'n draadnetwerk, soos hierdie diamant oorgestraad wat die mens kry, wat geen straat afswaan. So 'n type van die ding, so 'n netwerk. En dan sê hy vir homself, ek gaan nou in my geestesoog sien, hoe ek vorentoe stap nader na hierdie draad toe, en as ek by die draad kom, dan is ek soos 'n spook, ek gaan dwars deur die draad stap, aan die kant toe uit. En dan in sy gedagte visualiseer hy hoe hy die aksie neem, tot by die draad, dwars deur die draad, aan die kant uit. En as hy aan die kant uitkom, dan draai hy om, en hy kyk weer na die draad. En hy sê, dan kyk hy fyn op die draadjies wat sê daar. En sien jy, daar sit soek een swart goed, soek een teerachtige tygoed op die drade. Want die draad het nou soos een sif opgetree, en van die onsuiverhede binnen in hom uitgesif. En dit kleef nou aan die draadjes. Maar als is nog nie uit nie, dan stap hy weer in sy gedagtes, na die draad toe, dwars deur die draad, die kant toe weer. En hy draai om, kyk weer vir die draad. En dan sien hy, daar is meer swart teer op die draadjes. En dan herhaal hy die proces, en hy herhaal hom, en hy herhaal hom, en hy herhaal hom, totdat die draad naderhand begin te drup van die taaie, gommerige teer. Met ander woorde, hierdie draad het al die onsuiverhede uit hom uitgesif. Nou, vir jou as Christen klink dit dalk na een baie simpel ding om te doen. Vir hulle maak het 100% sin in die nuwe. Dis precies die, alhoewel het heeltemal 'n ander aksie is, is het precies dieselfde beginsel wat geld. In die ou tyd, net na die vloed, moes die vuur die werk doen. In ons tyd, paar duisend jaar later, doen die draad in my gedagte wereld die werk. Haal die onsuiverhede uit. Is julle met my? So dis 'n ou ding wat net in nuwe vorme vandag voortgeplant word. Nou wat het die ouens toe gedoen met die babietjies? Hierdie papa besluit, maar my baba kan nog nie spring deur hierdie vuur nie. Ons allemaal wat groot mense is, is nou lekker gespring deur die vuur, ons is mooi skoon gebrand van die son, wat van my baba? Hy sê vir homself, ek moet 'n plan maak met hierdie baba. So wat doen hulle toe? Vat die baba en hulle draai hom lappe, doeke, toe. Net die koppie steek uit, stut sy nek, lekker, want babietjies en nekies is mos maar slap. En draai hom so stuif toe, dat hy amper soos 'n rugbybal is.
Dan gaan staan twee groot mans weeskante van so'n hoogvlammende vuur. Dan vat hulle die baba en hulle gooi hom letterlik soos 'n rugbybal van mekaar, dwars deur die vuur. Een ou gooi hom, die ander man vang hom aan die haai kant, dan gooi hulle hom weer. En dieselfde ding wat die groot mense gedoen het, doen die baba nou, dit word net vir hom gedoen. Die Bybel praat hiervan. God sê, jy mag nie jou kinders die rivier laat gaan van Moloch nie. Dit, my liewe broer en sister, is waar die kinderdoop, die baba doop, ontstaan het. Hier is het nog met vuur gedoen, dat het later water geraak. Dit het uiteraard sin gemaakt om hierdie ritueel op so'n jong ouderdom as moontlik te deurloop vir as iemand onverwachts vroeg sou sterf. Uiteindelik is die ritueel met babas gedoen. Sodra baba oud genoeg was, sodat sy liggaampie die behandeling kon deurstaan, is hy of sy styf in doeke toegewikkel om amper soos 'n groterige rugbybal te lyk. Twee volwasse man sou dan hulle dan aan weeskante van 'n hoogvlammende vuur positioneer en die baba dan herhaaldelik soos 'n rugbybal deur die vlamme van mekaar aangooi. Na die ritueel is die baba dan beskou as vry van sonde, aangesien die vuur sy sonde weggebrand het. Dis na hierdie ritueel wat die Bybel verwys, en van jou kinders mag jy nie gee om vir Moloch deur die vuur te laat deurgaan nie, dat jy die naam van jou God nie ontheilig nie. Dis soos dit vandag nog in Afrika gedoen word, die medium het weer eens verander, hulle gebruik nie meer die vlamme nie, hulle gebruik nou die rook van die vuur. Maar die baba word herhaaldelik deur die rook gestuur, en ons weet rook, net soos vuur, is ook 'n preserveermiddel. As jy vis rook of so iets, dan bly dit langer eetbaar, en so het hulle dan hierdie baba, laat gaan hulle deur die rook van die vuur. Daar is nog voorbeelde vir jou. Die Indiane doen dit. Ons weet dat die Himbas van Namibië byvoorbeeld dit nie net met die babas doen nie, hulle doen dit ook met die groot mense, hulle berook hulle self gedurig, en sovoorts is 'n praktyk wat ons vandag nog baie wyd in die wêreld aantref. Baie jare later is hierdie vier aanbiddingsritueel deur godsvreesende regerders verbied, wat dit onwettig verklaar het. So is die vier aanbidders ondergronds gedryf, die aanvang van die Babyloniese geheimenisse. Omdat dit wat hulle gedoen het nou onwettig geraak het, nou sê hulle, ons gaan dit nog steeds aangaan, ons gaan dit net nie in die open doen nie. Nou gaan ons ondergronds, en dit is waar die Babyloniese geheimenisse toe sy oorsprong gehad het. Omdat wateraanbidding nie onwettig was nie, het hulle vuur as suiweringsagent vervang met water, want water is ook 'n baie bekende suiweringsagent, ek en jy was ons hopelik dageliks met water. In plaas van om babas deur vuur te laat gaan, is hulle met water besprinkel. Hierdie Babyloniese watersuiweringsritueel het duisende jare voor Jesus ontwikkel in die heidendom. Dit en dit alleen is die oorsprong van die babadoop. Reeds in die tyd van die aartsvaders, lank voor die tyd van die Bybelse Exodus, ons hoef nie tyd te mors deur die doopse oorsprong in die Torah, reinigingsgebruike, rituele wassings, mikwas, bekeringsdope ensovoorts te gaan soek nie. Die baba doop is intrinsiek Babylonies, heidens en okkulties. Mense, as jy vandag boeke gaan lees oor die doop, gaan hulle feitelik sonder uitsondering vir jou sê, die doop het ontstaan by die Joodse mikwa. I beg to differ. Dis baie, baie, baie ouer as dit. Dit is ouer as die Jodedom, for that matter. Die bewyslas rus op die wat hieroor met ons verskil, om aan te toon hoe dat of die Jodendom of die Christendom die Azteke, die Amerikaanse Indiane, beïnvloed het, soos uit die volgende aanhaling blyk. In moderne tye, tydens die 16de eeu, toe Cortes se Spaanse soldate Mexiko, wat nog nooit tevore met Christendom in aanraking was nie, binne marseer, kyk of my, onthou julle dat die Amerikas is ontdek deur Columbus, julle onthou nog daai storie, en baie kort na Columbus het die Spanjaarde die route ook ontdek, en toe het hulle met hulle conquests begin in Sentraal-Amerika en in Suid-Amerika. Groot dele van Suid-Amerika praat vandag nog Spaans, soos byvoorbeeld in Argentinië praat hulle Spaans. En toe gaan hierdie Spaanse soldate oor na die Amerikas toe, en hulle begin land daar afneem van die
inboorlinge, die Indianen daar. En Cortés was een van die bevelvoerders geweest. En samen met hom het gegaan een klomp Rooms-Katholieke sendelinge, wat nou hierdie mensen wat daar bly, wou Rooms-Katholieke maak. En hierdie Rooms-Katholieke sendelinge vind toe onder hierdie klomp inboorlinge, wat nog nooit in aanraking was met die Christendom nie, en nog nooit in aanraking was met die Jodendom nie, vind hulle, tot hulle groot verbasing, een doopritueel. Toe hulle dit binnenmarcheer, tref hulle die Babylonische babendoop daaraan, onder die heidense inboorlinge, die Azteken. In Prescott's Conquest of Mexico beschrijft hij die Mexicaanse doopseremonie, soos die verstomde Spaanse Rooms-Katholieke sendelinge dat gade geslaan het, op treffende wijze. Hoor nou wat het hulle gesien. Zodra alles vir die doop gereed was, het al die kindse familielede bij elkaar gekomen en die vroedvrouw wat die doopritueel behartig nader geroep. Teen vroeg dagbreek was hulle in die huisse binnenhof vergader. Teen sonop het die vroedvrouw, terwijl ze die kind in haar arms optel, een erde bakkie vol water gevra. Dis die vroege primitieve doopvond. Die omstanders het die ornamenten wat voor die doop voorbereid is in die middel van die binnenhof neergesit. Voor die doopritueel zelf het sy met haar gezicht naar die weste gaan staan en dadelijk met sekere ceremonies begin. Dit is gemeng vermeng met sonaanbidding en al die goeders. Ek doen al die detail op die sonaanbidding DVD. Ek gaan nie dit vandaag doen nie. Hierna sprinkel sy water op die baba's kop en sê, O my kind, neem en ontvang die God van hierdie wereldse water. Dis ons leven. En word gegee tot ons lichaamse vermeerdering en vernieuwing. Dus om te reinig en te suiwer. Ik bid dat die hemelse druppels jou lichaam sal deurtrek en daar bly. Dat hulle al die boosheid en sonde, wat jy nog voor die begin van die wereld ontvang het, sal vernietig en wegneem, want ons allemaal is onder die macht daarvan. Ik wil jou aandag vestig op een sekere frase daar. Ik bid dat die hemelse druppels jou lichaam sal deurtrek en daar bly. Hoekom wil ik jou aandacht daar vestig? Want Mariaan gaan vanmiddag kom en met jou praat oor watergeeste. En die verband wat daar is tussen die babadoop en watergeeste. Dit was die primitieve bedoeling achter die kinderdoop, dat die hemelse druppels in jou lichaam sal ingaan en daar bly. Dit sal vanmiddag vir jou sin maak as Mariaan begin praat. Dan was hy die kind sy lyfie met water en sê, wanneer jy ook al kom, jy wat hierdie kind wil kwaad aandoen, gaan dan weg en los hom uit, want hy leef nou opnuut, hy is wedergebore. Hy is nou opnuut gesuiwer en gereinig, en ons moeder, Charles Witlikiew, die watergodin, bring hom in die wereld. Met ander woorde, hy word nou as gevolg van hierdie waterdruppels wat op hierdie kind gespat word, beskou hulle hom nou as gebore uit die baarmoeder van die watergodin Chalchivitikyo. En daar sien jy vir Chalchivitikyo, dis hoe die Azteke haar uitgebeeld het in hulle beeldhouwerk. Na die gebed tel sy die kindjie in albei hande op, en terwyl sy hom na die hemel uithou, sê sy, O God, nou bid sy tot die mannelike God, O God, u sien hier u skepsel, wat u na die wereld gestuur het, hierdie plek van hartseer, swaard kry en boetedoening. Skenk om, o God, u gawes en inspiratie, want u is die groot God en die groot godin is by u. Die mannelike God was Tlaloc van die Azteke en sy consort in hulle mythologie was dan Chalchivitlikyo. Dis die twee gode waartoe sy nou bid en hulle is besig met een babadoopritueel feitelijk precies net soos wat ons dit in ons kerke vandaag nog aantref. En sy was nog nooit in aanraking met die Christendom of met die Jodendom. Hier sien ons die antieke heidense babadoopritueel waar wedergeboorte sonder enige vooraf geloof oor die baba geproklameer word. Boonop word die kind se wedergeboorte beskou as vanuit die watergodin Chalchivitlikyo se baarmoeder. Kom ons vergelyk dit met vandag se kinderdoop. Nou, om dit te verstaan, moet jy verstaan waar oor hierdie skilderij gaan. Die skilderij is baie bekende skilderij in die kunstwereld, deur, ek dink hy was hier so in die baroktydperk gewees, skilder met naam van Botticelli, en hy titel hierdie skilderij van hom, The Birth of Venus. Venus, weet ons, is een baie seksuele, uiters
sensuele godin gewees. Dit is sy wat jy hier so in die middel sien, die centrale figuur, en waaruit word sy gebore volgens hierdie skilderij? Sy word gebore uit een scallop shell uit. In Afrikaans, een kammossel skulpijn. Met andere woorden, hier die kammossel skulp, wat so even so hol skulpie is, word dan beskou as die baarmoeder van wat? Van die see godin waaruit sy gebore word. Die skilders natuurlijk is ons wat kunstgeschiedenis onder die knie het. Kunstgeschiedenis is een crash course in die okkult en hy het precies geweet wat Botticelli. Het precies geweet waar kom Venus vandaan. Kyk hoe doop, party baba doop in statistieke kerke. Dis die Anglikaanse kerk. Hulle gooi die water op die kindse koppie uit wat uit? Uit precies diezelfde skop. Kijk hoe doop die Rooms-Katholieke. Mensen, waarmee het ons hier te doen? Ons het hier te doen met Babylon. Ons het hier te doen met heidense afgoderij. Die Mexicaanse voorbeeld met Charles Whitley hierboe aangehaal is precies analoog aan die gelowe en gebruike rondom die Europese godinne. Hoekom praat ek nou van Europa? Want dis waar my en jou voorouers vandaan kom. Dis waar ons die gebruik gekry het. Dis precies analoog aan die gelowe en die gebruike rondom die Europese godinne, Rhea en Cybele. Die een was Romeins, die ander een was Grieks, maar dit was maar eindelijk die precies dieselfde godin, hulle het om net verskillende, of aan net verskillende name gegee in die verskillende kulture. Beide is beskou as dat hulle kinders vir God baar, die centrale idee rondom die moedergodin van enige heidense kultuur. In enige heidense kultuur waar daar moedergodin is, baar sy kinders vir die God van daai kultuur, of van daai geloof. Interessant genoeg is daar geen Bijbelse voorbeelde van baba doop nie. Ga gauw deur jou files wat jy ken van die Bijbel en kyk of jy een voorbeeld van baba doop kan kry iewerste wat jy ken. Daar is nie een voorbeeld van baba doop in die hele Bijbel nie. Terwyl daar baie voorbeelde is van gelowige doop. Maar daar is wel Bijbelse voorbeelde van gesinne wat in die tyd van handelinge gedoop is. Dikwels maak voorstanders van die baba doop foutiewelik en oneerlik daarop aanspraak dat hierdie gesinne net sowel babas in hulle geledere kon gehad het. En dan sê hulle, dit is dan die Bybelse voorbeeld van die baba doop, want die hele gesin is gedoop. En as daar nou babas in die gesin was, dan moes hulle mos nou ook so gedoop gewees. Dis heel makkelijk om die onjuistheid en die oneerlikheid van hierdie beweringe uit te wys. Kom ons neem as voorbeeld die huis van die tronkbewaarder van Filippi. Nou mense, kyk over my. Daar is vier voorbeelde in die Bybel van hierdie gesinne wat gedoop is. Ons gaan vandag na al vier van hulle kyk en kyk of hierdie argument dat daar babas was en dat hulle dan nou gedoop is en dat dit dan nou die Bybelse voorbeelde van babadoop sal wees. Kom ons gaan kyk bietjie daarna. Die breedvoerigste beskrywing in hierdie vier voorbeelde is die beskrywing van die tronkbewaarder van Filippiese huis. So kom ons gaan kyk wat daar gebeur. Nou as agtergrond moet die mens net gou skets, een stukkie geskiedenis uit Handelinge uit wat ons allemaal hopelijk ken. Paulus en Silas sit in die tronk. En hulle sit met hulle voete in die pynbank waarin hulle hulle vastgeklem het, maar Paulus en Silas sing tot eer van die Here en die ander gevangenes luister vir hulle. Toe middernag, wat gebeur toe? Toe is daar aardbewing en een engel verskyn aan hulle en hy maak die tronkse deure oop. En die tronkbewaarder word wakker van die commotion en hy sien die tronkse deure is oop en hy wil homself om die lewe bring. Toe hy homself om die lewe wil bring, toe skree Paulus vir hom, toe sê hy vir hom, moenie dit doen nie, ons is nog allemaal hier, niemand het gevlug nie, jy is nie in die moeilikheid by die owerhede as tronkbewaarder omdat jou gevangenis allemaal weg is nie. Dink jou gou self in die situasie. Waar was Paulus hulle toe dit gebeur het? In die tronk.
Hulle was nog allemaal daar, so hulle was nie, hulle het nie nou by die bierman wat langs die tronk geloop het, geblei het, rondgeloop of laar af in die straat nie. Hulle was nog allemaal in die tronk, want hy het gesê ons is nog allemaal hier. Is julle met my? Dit is belangrijk, want ons gaan nou die voorbeeld so bietjie ontleed. Goed. Die tronkbewaarder, toe hy Paulus' stem hoor, skrik hy so groot, hy hardloop na Paulus toe, hy val op sy knieën bewend voor hom neer, en hy sê vir hom, meneer, wat moet ek doen om gered te word? Nou ja, jy gee nie vir een evangelist soos Paulus, die gap nie. En dis waar ons die story optel. Hulle, dit is Paulus en Silas, het toe die woord van die Here aan hom, dis die tronkbewaarder, en aan al die mense in sy huis verkondig. Hoekom het ek daai groen gemaakt? Aan wie het hulle dit verkondig? Aan al die mense in sy huis. Ook aan die babas, wat die baba doper sê, was daar. Wie van julle het al die evangelie aan die baba verkondig? Het die baba dit verstaan? Het die baba toe vir Jesus aangeneem? Mense, baba kan jy nie die evangelie aanverkondig nie, en een baba kan nie die vir Jesus aanneem nie, en een baba kan nie glo nie. Kom ons lees verder. Op daardie uur van die nacht, onthoud, was middernag wat die ding nou begin. Daardie uur van die nacht het hy, dus die tronkbewaarder, vir Paulus en Silas geneem en hulle wonde gewas. Kijk over my. Waar is hulle nou? Nee, is nie sy huis nie. Hulle is nog by die tronk. Want eers die volgende versie. Hy en al sy mense is daar en dan gedoop. Mense, jy moet verstaan, dat toe hierdie komosie begin het, het die tronkbewaarder wakker geworden van, hy was nabij genoeg dat Paulus vir hom kon skree, moet nie jouself om die lewe bring nie. Waar die tronkbewaarder geblei? Waar was sy huis? Nabij genoeg dat hy kon hoor. Hy was binnen skree afstand. Hy het met ander woorde of net langs die tronk geblei, of waarschijnlijk op in die tronk complex. Is julle met my? Goed? En Paulus hulle verkondig vir hom en sy hele huis, die evangelie. Waar is hulle op daai stadium? In die tronk. So, die baba dopers wil vir ons laat glo, dat die mama, die vrou van die tronkbewaarder, in die middel van die nacht haar baba uit sy kot uit gaan haal. Tronk toe beweeg het met hom tussen al die misdadigers wat daar in die tronk was, en dat Paulus hulle toe nou vir hom en vir al die rest van sy huis die evangelie verkondig. Wat haar mama doen sulke goed? Of die baba moes wakker geword het ook van die komosie, daar het hy geskree, sou die mama hom gaan uithaal uit sy kot uit en tronk toe geneem het, of sy sou hom aan die slaap gesis het? Waarschijnlijk aan die slaap geprobeer sis. Jy vat nie jou baba tussen die klomp misdadigers in. Mense, verstaan julle, ek is nie die beste bybelkenner nie, ek is nie die beste interpreteerder van Grieks nie. Die mense wat hierdie goed verkondig, weet wat hier staan. Hulle lieg nie net nie, hulle weet, hulle lieg. Hy, die tronkbewaarder, en al sy mense is daar en dan gedoop, waar is hulle toe? Nog in die tronk, kompleks. Weet die waar hulle gedoop het nie? In die gevangenisse stort of se bad of de wat ook al nie, maar hulle is daar en dan gedoop. Die hele lot. Toe eers bring hulle na sy huis toe. En sit vir hulle ete voor. Hy en sy hele huisgesin was vol blydskap. Hoekom? Omdat hulle nou in God geglo het. Die baba dopers wil vir jou laat glo, dat die babas toe nou ook in God geglo het, want hulle is mos deel van die hele huisgesin nie waar. Mense, dis skreeuend oneerlik. Dis onmoontlik om die woord van die Here sinvol aan babas te verkondig. Toch stel die skrif dit duidelik, dat Paulus hulle dit aan al die mense in sy huis verkondig het. Voorts is dit vir babas onmoontlik om in God te glo. En toch stel die skrif dit duidelik, dat die hele huisgesin in God geglo het. Hierdie huisgesin het beslis geen babas as gesinslede gehad nie. En as die skrif in hierdie geval
In die oorspronkelijke Grieks dui op een huisgesin sonder babas, dan bedoel die skrif sekerlik diezelfde met Lydia, Cornelius en Crispus. Dus die andere drie voorbeelden, sy huisgesinne. Wat is die woord in die Grieks wat hier gebruikt wordt voor die tronkbewaarders huis? Dus die baie bekende Griekse woord, oikos. Onthou dit. Oikos beskryf een huisgesin sonder babas. Kom ons gaan aan. Van die vier Bijbelse voorbeelden van hele gezinnen wat gedoop is, wordt van drie specifiek gezien dat die hele huisgesin gelovig was. Die tronkbewaarder en kluis. Dus nou Cornelius, die tronkbewaarder van Filippi en Crispus. Daar is die bewijsplaatsen als je wil gaan kijken of ik die waarheid praat. Geen een van die drie gezinnen kon dus babas en hulle geledere gehad het nie, want babas kan niet glo nie. Kijk over mij. Met andere woorden, van die vier voorbeelden in die Bijbel, van huisgesinne wat gedoop is, is drie nou geëlimineer. Hulle het definitief nie babas in die huisgesinne gehad nie. Ons gaan kijken naar die laatste voorbeeld, die huisgesin van Lydia. Geen een van die gesinne, van die drie wat ons nou net van gepraat het, kon dus babas in hulle geledere gehad het nie, want babas kan nie glo nie. Voor die vierde voorbeeld, Lydia, gebruik die Grieks, luister mooi, precies diezelfde woord om haar gezin te beschrijven als die van die tronkbewaarder. En ons weet die tronkbewaarder zijn gezin het nie babas gehad nie. Die bekende woord, Griekse woord, oikos. Ook hier was dus geen babas nie. So ek is jammer voor die babadopers, daar is geen Bijbelse voorbeelden van babadop nie. Om dit te sê, mense, is gewoon oneerlijk. Als voorbeeld van die blatante oneerlikhede wat met die argument saamloop, die volgende, en ek haal aan uit die NG doopformulier. Kinders van gelowiges moet gedoop word, omdat God die kind van die begin af insluit in sy verbond met gelowige ouders. Daarom is hele gezinnen in die Nieuwe Testament gedoop, waar die ouders tot geloof gekomen het, word as bewys aangehaal. Tijdens die reformatie van die 1500s was die babadoop so diep ingeburger in die gemeenskap dat die reformatieleiers Martin Luther en Ulrich Zwingli, Martin Luther was in Duitsland, Ulrich Zwingli was in Zwitserland, hulle was letterlijk te bang om die gebruik te veranderen. Hoekom? Want hulle was bang hulle gee aanstoot. Toe compromitteer hulle die waarheid. Luther skryf die volgende. Hy sê, daar is niet genoeg getuienis uit die skrif om die babadoop in die tijd van die vroege christenen na die apostolische era te wettig nie. Met andere woorden, hy het self ook gezien, dis nie in die Bijbel. En dan sê hy verder, maar dit is duidelijk dat niemand met een goede gewete dit kan waag om die babadoop wat vir so lang reeds beoefen word, af te skaf nie. Hoekom is het vir so lang reeds beoefen? Want al kerk en al institutie kerk wat daar voor die reformatie was, was die Roomse kerk. Dat is al kerk wat daar was. En hulle doop met die babadoop. So die hele gemeenskap, die hele Europese gemeenskap voor dat matter, wat christene was, was vir baie, baie jare, sedert die totstandkoming van die Rooms-Katholieke kerk, en dit was min of meer in die tijd van Constantijn, 300 min of meer na Christus, met andere woorden, vanaf 300 na Christus, tot en met die reformatie wat in die 1500s was, wat een tijdperk praat ons van, met andere woorden, ons praat van 1200 jaar, wat die babadoop beoefen is, en wat die gemeenskap geconditioneerd is, door, as jy iemand doop, is het de baba, en je doop om het besprinkelen. Hier kom die reformatie, die ouders kry skielik die Bijbel in die handen, die Bijbel wordt vertaal, uit die oorspronkelijke talen, uit nie meer in Latijn nie, maar naar Duits toe, en talen waar die gemeenskap kan verstaan, die reformatieleiers lees die Bijbel, hulle was instrumenteel in die vertaling ook daarvan, en hulle sien, maar is nie voorbeelde van babadoop nie, waar kom die Rooms-Katholieke kerk in die doop? En Luther sê, ons sien het, maar ons kan het nie verander nie, want ons gaan ongelooflik aanstoot gee. Ulrich Zwingli skryf, ek raak nie aan die doop nie, ek sê nie, dit is reg of verkeerd nie. As ons moes doop soos Christus dit ingestel het, sou ons nie enige minderjarige gedoop het nie. Want ik vind nergens in die skrif dat baba doop beoefen moet word. En dan sê hy, een mens moet die baba doop beoefen,
zodat ons niet aan ons naaste aanstoot gee nie. Compromitteer die waarheid ter wille van mensenverhoudingen. Wat verteenwoordig dit? Afgodsdienst, vrees vir mense. Hy sê verder, ik preek nie hieroor, en ek praat van die gelovige doop nie, zodat ik niet dalk aanstoot gee nie. Dis beter om dit niet te preek totdat die wereld gereed is om dit te ontvang nie. Kijk over mij. Dit is 500 jaar later nou, nadat Zwingli dit neergeskryf het. Is die wereld nou reg? I'm afraid not. Sal ons nog 500 jaar wacht? Hoe lang moet ons wacht? Voordat daar nie meer mense sal wees wat aanstoot neem aan die waarheid. Ons kan nie so lang wacht nie. Want mensen gaan verloren. Hij schrijft verder. Als ik echter die praktijk en ik praat van die babadoop zo laat vaar, als ik bevrees, luister mooi, zal ik mijn kerk te laag verloren. Dat gaan vat aan mijn zak. Want op dat stadium was kerk in staat nog niet gescheiden. Nie, en die staat het die kerkambtenaren betaald. En as een kerkambtenaar nou hier so begin een linies breek en tye breek en uit ranks uitbreek, dan sê die staat, sorry Bert, jy verstaan nie die werk nie. Ons hou op om jou te betaal. Die grondlegger van verbondstheologie, soos in gereformeerde sisterskerke gepreek, Johannes Calvin, kon ook geen Bybelse voorbeelde van die baba doop vind nie. Ek is nie verbaas nie, want dit is nie daar nie. Om dus sy doktrine van die babadoop te rechtvaardig, het ook hy hom oneerlikerwys beroep op onder andere hierdie hele gesinne wat in die Bybel gedoop is. Ten spyte van die reformatieslagkreet van sola scriptura, die skrif alleen, beroep Calvin hom ook op die geskrifte van Origenes, Irenaeus en Cyprianus. Wie was hulle? Hulle was kerkvaders die so in die tweede en die derde eeuw na Christus. Nie in die Bybel nie. Maar die reformiste het gesê, sola scriptura, die skrif alleen. Hier kom Calvin, hy kan nie voorbeelde kry vir wat hy wil preek nie, so hy gaan haal het buiten die Bybel. Uit hierdie geskrifte kan afgeleid word dat babadoop, die Origenes, Irenaeus en Cyprianus geskrifte, kan afgeleid word dat die babadoop, die in die einde van die tweede eeuw na Christus, toe die Christendom reeds ontaard het, algemene gebruik was. Calvin gebruik dus by gebrek aan Bybelse begronding, die buitenbybelse geskrifte van twyfelagtige theoloë, want hulle het ook gruwelike dwaalleer verkondig, hierdie jongens, vanuit die tydperk van die afvallige kerk. En dit is 500 jaar later, hoe ons het nog steeds, duisende kilometers weg van waar die goed is besluit is, nog steeds doen. Johannes Calvin, die grondlegger van die gereformeerde leer, was een intellectueel en een theoloog. Onder andere bekend vir sy sogenaamde Tulip doktrine. Tulip is een acroniem, dit staat voor Total Depravity, die U staat voor Unconditional Election, die L for limited atonement, die E for irresistible grace, en die P, perseverance of the saints. Nou, ek is nie een theoloog nie. My opleiding was in die suiwer wetenskappe. En toe ek na die tulip doktrine kyk, toe ek om die eerste keer sien, en ek begin oplees waarvoor staan, bijvoorbeeld die ding soos total depravity, waarvoor staan unconditional election, wat word daarmee bedoel in die acroniem? Toe val het my onmiddellik op, want my kop is getrein om patrone te herken. En onmiddellik besef ek, hierdie is een opeenvolging van dinge. Eers een by mekaar maak van dinge, en dan een opeenvolging van dinge. En we stappen wat op mekaar volg. Het is belangrijk dat jy dit besef, want ons gaan nou aan. Calvin wou duidelik een onomstootlike doktrine theologisch vanuit die Bybel wring, en het nie geskroom om buiten bybelse bronne te lees,
as grondslag vir sy sistematiese teologie nie. Ons moet verstaan dat hierdie Calvin kerel was 'n intellektueel. Hy het met sy siel geopereer, met sy verstand wat binnen in sy siel lê. En hy wou baie duidelik 'n doktrine vanuit die Bybel bring wat akademies verantwoordbaar is, wat onomstootlik is, wat honderde jare nadat hy al lank al dood is, nog steeds sal staan soos die rots van Gibraltar, want niemand kan iets aan die theologie doen nie, dit staan. As intellektueel het hy geweet hoe om dit te doen, en ons gaan nou kyk, hoe het hy dit gedoen. Daai type theologie, een ding wat op 'n ander ding volg, noem hulle sistematiese theologie, by ons universiteite. In die vakdiscipline van logika is twee basiese logiese stelsels bekend. Alle ander logiese stelsels is variante hiervan. Die twee logiese stelsels is nommer 1 lineêre logiese stelsels en nommer 2 sirkelvormige logiese stelsels. 'n Lineêre logiese stelsel werk soos 'n ry domino's. Ons ken dit almal. Indien die eerste item van die stelsel logies geldig is, dan val die domino. En as hy val, wat doen hy? Hy stamp domino nommer 2, wat in die regte posisie staan. Stamp hy om en so val die hele ry domino's toe. Met ander woorde, indien die eerste item van die stelsel logies geldig is, geld ook item 2, en as item 2 geldig is, so ook item 3 ensovoorts. En elke keer as hulle geldig is, dan val hulle en dan klap hulle die volgende ene om. En die ou wat die logiese stelsel opstel, sy taak is met ander woorde, om sy items so te rangskik, dat item 1 nommer 2 omstamp, nommer 2 nommer 3 ensovoorts, met ander woorde goed volg logies op mekaar. As jy, met ander woorde, as nommer 1 geldig is, dan is nommer 100 ook geldig, want tussenin stamp allemaal mekaar om. Is julle met my? 'N sirkelvormige logiese stelsel is 'n lineêre stelsel, wat jy gebuig het met ander woorde, waarvan die einde weer aansluit by die begin. Dan word die punt is nou nie hier en hier nie. Jy het nou die twee punte by mekaar gebring, die domino so gepak dat hulle in 'n sirkelvorm is, en die kop sluit by die stert aan. Dit is amper soos 'n slang wat sy eie stert byt nou. Die domino staan in 'n sirkel. En wat jy nou kan doen, is jy kan op enige punt 'n domino omstaan, en die hele sirkel gaan val. Is julle met my? Nou watter een van hierdie twee stelsels dink julle sou Calvin gebruik het? Nommer 2. Hy het gesoek as intellektueel, want hy het logika geken en die logiese wette geken, het hy gesoek vir 'n sirkelvormige logiese stelsel. Nou as ons teruggaan na die skyfie oor die tulip, dan sien jy tulip loop so af, dis hoe ek hom nou daar op die skyfie gesit het. Wat jy nou moet doen, is jy moet verstaan, dat sodra jy die baba doop doktrine bysit by hierdie tulip doktrine, dan kom P weer by T uit. Want in die volgende geslag vind die proses weer oorplaas. Is julle met my? Dit is 'n sirkelvormige logiese stelsel. Goed, is almal met ons. Is 'n bietjie tegnies, maar ek dink ons almal kan dit verstaan ten minste. Lineêre as ook sirkelvormige logiese stelsels het elk hulle eie voordele en nadele. As ons nou in die algemeen oor hulle praat, dan kan ons sê lineêre logiese stelsels se voordeel is dat indien die stelsel se logika bevraagteken word, met ander woorde, jy het nou jou logiese stelsel opgestel en jy sê vir almal, "Hey, kyk my mooi logiese stelsel. Hier, as ek een nommer 1 omstamp, regloop hulle tot by nommer 100." En hier kom 'n ou en hy sê ek skepties. Volg nommer 53 werklik op nommer 52. Ek het 'n probleem daar. Ek dink jy maak 'n fout daar. En hy kritiseer jou op 'n sekere punt van jou logiese stelsel. Is julle met my? Wat nou gebeur? En sê maar nou hierdie ou wat nou sinies en krities is en skepties is, sê maar hy's reg. En jy begin met hom praat en jy sien naderhand, "Oegriet, ja, ek het 'n fout gemaak." Nommer 53 volg nie noodwendig op nommer 52 nie. Wat nou? Wat het nou geword van jou logiese stelsel? Van stap 52 af, verder aan, geld niks nou meer. Maar van nommer 1
tot bij nummer 52. Geld alsnog. Is jullie met mij? Hulle gaan nog vallen als jullie beginnen omstaan. Is jullie met mij? Maar hierbij, hij haal nu nummer domino 53 alleen nou uit. 52 val en hij valt van nummer 54 mis. Is jullie met mij? Ja. Dat is die eigenschap van een logische, lineaire logische stelsel. Dat als iemand het zo kritiseert en hij zegt dat je fout gemaakt hebt, haal hy blokkie uit, dan geldt alles nog steeds tot op dat punt. Daar vanaf niet meer, maar tenminste is deel daarvan geldig. Allemaal met mij? Die nadeel van een lineaire stelsel is die volgende. Die stelselse uiteindes, die punten met andere woorden, is beide oop. Die begin is oop en die einde is oop. Een ander ook kan komen en hy sê, ja, ik stem samen met jou logische stelsel, ik stem samen met al jou stappen, maar jij het te laat begin, meneer. Voor jou nummer 1 wil ik nog een blokje inzet. Ik wil blokje nummer 0 inzet, ik wil blokje nummer minus 1 en blokje nummer minus 2 ook inzet. Want jij te laat begin, ik denk daar kom nog stappen voor dit. Of hy kan sê, hey, jy het te vroeg gestop. Na nou nummer 100 is daar nog 101, daar is nog 102, daar is nog 103 en so. Met andere woorden, op die oond het jy nie beheer oor jou logische stelsel nie, want de ander ook kan kom en hy kan bysit of wegneem by albei punte. Is julle met my? Dat is die nadeel. Goed, dit handel lineaire logische stelsels af. Kom eens kyk na cirkelvormige logische stelsel. Die voordeel van een cirkelvormige logische stelsel is, die stelsel is gesloten. Niks kan daaraan toegevoegd of daarvan weggeneem word nie. As dit geldig is, is het geldig. Of je dit nou in die 1500s iewerste op een punt een blokje omstamp, hy gaan recht in die rondte stap, tot waar hy begin het. Of je dit in die 1600s doen, of je dit in die 1700s doen, of je dit in 2012 doen, waar onze dag is. Het gaat nog steeds so wees. En Calvijn het dit geweet. En hy het vir homself duidelijk gesê, dis wat ek soek. Lang nadat ek dood is, niemand kan iets hierby voeg nie, niemand kan iets daarvan wegneem nie. Dit gaan altyd hardloop. Hierdie ding gaan staan soos die rots van Gibraltar. Ek gaan onsterflike roem behaal met hierdie stelsel van my. As ek net die redes, die motivering vir elke stap uit die Bybel uit kan haal, kan niemand daarmee stry. Die nadele van so'n stelsel, en dit is waarmee Calvin nie rekening gehou het nie, lyk het my, is dat indien die stelsel sy logika bevraagteken word, hier kom ons skepticus nou weer. Hy sê, daar is een foutje daar. Indien die stelsel sy logika bevraagteken word, verval die geldigheid van al die items in die stelsel. Kijk over mij. Hier kom ons meneer skepticus, en hy sê, daar is een foutje. En hy vat een van die blokjes, jy weet nou nie meer wat een nommer dit is nie, want die ding uitloop aan in die rond. Hy haal een van die blokjes uit. Wat nou? Nou geld niks meer nie. Want sê maar, jy het stap nummer 1 uitgehaal, jy weet nie. En die ou wat die stelsel opgestel het, weet ook nie. So nou geld niks meer nie. Want as die nummer 1 mekeer, val nummer 2 nie. En as nummer 2 nie val nie, val niks anders nie. Is allemaal met my? Groot nadeel van so'n stelsel. Indien die stelsel sy logika bevraagteken word, val die geldigheid van al die items in die stelsel. Hoekom? Omdat daar geen begin of einde van die stelsel bestaan nie. Geen domino's val meer nie. Die inhoud van die stelsel is beperk. En dis die tweede nadeel. Die inhoud van die stelsel is beperk. Hoekom is het beperk? Want hy is gesloten. Jy kan niks bysit nie. En dikwels gebrekkig. Met andere woorden, als jy een theologische, cirkelvormige, systematische theologie het, wat al in die rond uitloop, is het een ongelooflike stevige ding. Hy gaan vir altyd staan. Maar het is een arm theologie. Want daar kan niks bykom nie. Nie eers God kan iets daar bysit nie. Want dis logika wat staan. As gevolg van Calvijnse foutieve doktrine, dat die kinders van gelovige ouders in die nieuwe verbond ingesluit word, vorm sy tulip doktrine een cirkelvormige logische stelsel. Wat ek nou vir jou daar verduidelik, is hoekom die
P van tulip bij die T van tulip aansluit. As intellektueel moes hy daarvan bewus gewees het dat, indien hy daarin sou kon slaag om een cirkelvormige logische theologie vanuit die skrif te wring, hy onsterflike roem sou verwerf, omdat sodanige systematische theologie so vast soos die rots van Gibraltar sou staan. Niemand sou iets daaraan kon toevoeg of iets daarvan kon wegneem nie. Die gesloten cirkel van Calvijnse systematische theologie het veroorzaak dat gereformeerde theologie homself deur die eeuwe heen tegen een duisternis dwaalleringe kon panser. Want niks kan inkom nie. Dit is een gesloten systeem. Niks kan inkom nie. Niks van buitenkant af. En dit is een gewenste uitkomst. Dit is wat jy graag wil hê. Maar, en dit is een groot maar dit veroorzaak onvermijdelijk ook dat dit een arm, gebrekkige theologie is. Want jy kan niks daaraan bijvoeg nie. En dit wil jy nie hê nie. En indien die baba doop as ongeldig bewys sou kon word, word een van die cirkelse domino's uitgehaal en geld niks in daardie systeem meer nie. Gereformeerde theoloë besef hier die implikasie, want hulle is ook nie stupid nie. En veg daarom hand en tand om die baba doop te behou. Mense, en toe ek dit besef het, het ek vir die eerste keer verstaan hoekom hierdie stryd al vir soveel eeuwe aan die gang is. Dit gaan nie net om die doop nie, dit gaan om die behoud van Calvijnse ganse tulip doktrine. Dis waaroor het gaan. Gereformeerde kerke se jarenlange strijd teen die gelovige doop, dis nie net een strijd om die behoud van die babadoop alleen nie. Sonder dat gereformeerdes dit op enige stadium erken het, gaan dit om veel meer. Dit is een strijd om die behoud van Calvijnse hele cirkelvormige logische systeem, waarvan die babadoop een deel vorm, die tulip doktrine. Ek vraag, is het bewaar die knikkerkie, die ou kinderspeeliekie van destijds, of is het bewaar die tulpie wat hulle speel? Daarsonder is niks wat gereformeerdes leer meer geldig nie, en hulle weet het. Die manier waarop Calvijn op die idee gekom het, dat die besnijdenis van die ou verbond en die nieuwe verbond die doop vervang is, was met behulp van een vergelijk tabel A met tabel B methode. Ek het dit gaan oplees, dis letterlijk hoe hy sy afleidings gemaakt het. Ons ken allemaal die vergelijk tabel A met tabel B methode, jy het waarschijnlijk op school sulke vraagstelle geskrywe, dan gee die onderwijzer vir jou tabel A met sekere items in, en tabel B met sekere items in, dan sê hy pas tabel A by tabel B, dan moet jy nou sê, tabel A se eerste element pas by die negende element van tabel B, enzovoort. Bijvoorbeeld, en ek het nou so'n voorbeeldje gemaakt, daar is om een lawe voorbeeldje, tabel A en tabel B, rooi in tabel A pas by, wat in tabel B? By blauw. Pen pas by potlood. Hand pas by voet. En kat pas by hond. En CD pas by DVD. Dus, sê Calvijn, moet besnijdenis by doop pas. Want dit is al wat oor is. Wat hy gedoen het, is hy die tabelle aan 'n name gegee. Hy het gesê, ou verbond, nuwe verbond. En hy die elemente van die ou verbond gelys, volgens sy eie indeling, hy die elemente van die nuwe verbond gelys, volgens sy eie indeling, en toe begin hulle afpaar met mekaar. En by wyse van eliminatie kom hy nou daarop, al elemente wat oor is, is besnijdenis en doop, toe sê hulle moet met mekaar associeer. Mense, dis hopelijk die waarheid wat ek vir julle vertel, dis gewone geskiedenis. Deur middel van die proces van eliminatie tussen die verskillende elemente van die ou en die nuwe verbonde, het Calvijn afgeleid dat besnijdenis en doop met mekaar moet associeer, en het toe doktrines uit die skrif gewring om dit mee te regverdig. Vir sy tydgenote was dit natuurlijk niks vreemds nie. Dit sou trouwens vir allemaal vreemd gewees het, indien hy gelovige doop en onderdompeling sou ondersteun, want niemand was gewoond aan daai ene in sy tyd nie. Die hele gemeenskap van sy tyd was goed vertrouwd en gekondisioneer deur die Romeinse baba doop. Die reformiste, weet ons, het van die Romeinse kerk afgesplits. Die doop vervang die besnijdenis leen. Ons weet dat in die ou verbond die biologiese kinders van Abraham die vooruitsbesnijdenis in die verbond ingesluit is. Stem ons nog na gister allemaal saam oor die idee.
Dit is mijn verbond, wat met geld voor jou en jouw nageslag, dus wat God voor Abraham zei, elke lid van die mannelijke geslacht moet besnijd worden aan zijn voorheid. In die nieuwe verbond worden die geloofskinders van Abraham die er hartsbesnijdenis in die verbond, in die nieuwe verbond met andere woorden, ingesluit. Stem ons na gister nog allemaal saam oor daai ene. Right. Julle sien dus dat die wat glo kinders van Abraham is. Goed. In die ou verbond is Abrahamse biologische kinders dus as 8 dae ouwe babas deur vooruitsbesnijdenis in die verbond ingesluit. In die nieuwe verbond word Abrahamse geloofskinders op enige ouderdom deur hartsbesnijdenis in die verbond ingesluit. Maar beslis nie op baba ouderdom nie, want babas kan nie glo nie. Stem julle saam. So, babas kan nie in die nieuwe verbond inkom op daai stadium. Is julle met my? Maar voorstanders van die baba doop kry skaamteloos die logische lijnen van hierdie twee afsonderlijke argumente en hoop heimlik dat niemand hulle gaan uitvang nie. As voorbeeld van die oneerlijke en sinloze logische kunstgreep wat baba dopers uitvoer, die volgende. Nou, kyk nou mooi die logica hiervan. In Engels kan jy sê, I am a nobody, en vir party mense kan dit dalk waar wees. Dis ook om ek een regmerkie daar achter sit. Jy kan een tweede stelling maak, en jy kan sê, nobody is perfect. Is dit waar? Ja, verseker is dit ook waar, ons kan een regmerkie daar achter sit. En dan maak ons een logische gevolgtrekking uit die twee waarstellings uit, en ons sê, therefore I am perfect. I am a nobody, and nobody is perfect, then I must be perfect. Nie waar nie? Nee, dis absolute snert. Wat het jy gemaakt? Jy het twee stellings langs mekaar gesit, waarin een gemene factor voorkom. Wat is die factor? Nobody. En wat bly oor? I am perfect. Maar dis snert. Maar dit vat jy vir jou so rukkie, en ek het julle nou dopgehou, dat dit vir julle so rukkie gevat voordat jy begin giggel het oor daai ene, want jy moet nou eers vir jouself uitsorteer, waar maak hierdie ou sy kunstgreep? Waar doen hy die trek? Nee? Kom ons doen een tweede voorbeeld. Dis gezond om granate te eet. Is dit waar? Ja, vir party mense gaan dit definitief as waar beskou. Granate kan ontplof. Is dit waar? Ja, as jy ons praat van handgranate. Dus is dit gezond om te ontplof. En het vat jou so rukkie om uit te sorteer, maar waar is die trek? Die trek lê daar. Die gemene factor. Almal by my? Nou gaan ons kyk wat doen die babadopers. Hulle doen precies dieselfde ding, dis net baie ingewikkelder die een wat hulle doen. Die methode is as volg, jy plaas twee oorspronkelijk geldige stellings, wat eenvoudig of complex kan wees, langs mekaar. Een of meer gemene factoren, woorde, termen of uitdrukkings, kom in beide voor. Dan kan enige ander element of elemente in daardie oorspronkelijke stellings met behulp van die gemene factoren oënskynlik logischerwijs in een gevolgtrekking aan mekaar gekoppel word. Een duidelijk sinloze, ongeldige gevolgtrekking. Hoe meer complex die oorspronkelijke stellings raak, hoe ingewikkelder raak dit om die denkfoute in die uiteindelijke gevolgtrekking te ontcijfer. Stem julle saam. As ek nou twee lekker complexe stellings aanvankelijk daar langs mekaar sit met een gemene factor tussen hulle, dan gaan dit vir jou so bietjie langer vat om te beginne giggel oor die gevolgtrekking. Voorstanders van die kinderdoop pas min of meer soortgelyke logika toe, en hulle vat twee lekker complexe stellings, sit hulle langs mekaar met een gemene factor, en maak een ongeldige logische gevolgtrekking daar. Die eerste stelling lyk so, en hy is waar. Abrahamse biologische kinders word as babas die een vooruitsbesnijdenis in die ou verbond ingesluit. Stem ons saam dat dit waar is? Correct. Tweede stelling is dit. Abrahamse geloofskinders word as gelowiges gedoop en so deur hartsbesnijdenis in die nieuwe verbond ingesluit. Want Kolossense sê, hartsbesnijdenis vind plaas tydens die doop. Kolossense 2. Goed, en dan maak hulle gevolgtrekking. Die gevolgtrekking lyk so.
Dus word Abraham's geloofskinders as babas tydens die doop in die nieuwe verbond ingesluit. Al wat hulle gedoen het, is hulle het besnijdenis as gemene factor gebruik. En dis ook hoekom hulle sê, besnijdenis is vervang. En dis 'n totaal sinloose, lagwekkende stelling wat daar uitkom. En dis precies wat hulle doen. Kyk om so'n bietjie. Laat jy vir jouself uitklaar waar is die vangplek. Goed, nou is aanstap. Ek hoop allemaal let op. Die gevolg is een argument wat oënskynlik goed klink, maar uiteindelik louter kaf verteenwoordig. Dit gaan die verstand te boven dat baba doop akademisie, doktersgrade in die filosofie en dus in logika verwerf, maar nie hierdie relatief eenvoudige logika swendelarij kan onderskyn nie. Of erger nog, dat hierdie akademisie self sodanige roekelose en misleidende logika gebruik om hulle eie twyfelagtige en wankelmoedige teologiese standpunte te vergoeilik. Dit is gewoon oneerlik. Baba doop is en bly 'n Babyloniese, heidense, okkultiese en roomse praktyk. En soos wat Marianne Peek vanmiddag in haar lesing oor watergeeste sal getuig, lei baba doop dikwels, maar nie noodwendig nie, tot demoniese besetting. Wanneer baba gedoopt is in die beradingskamer, al baba doop in Jesus naam belei en afsweer, manifesteer hulle dikwels demonies. Julle, hier is die waarheid. Ek het een tannetjie gehad daar van 80. Ek sê, van tannie, droom jy? Sy sê, ja, sy droom die oom, sy die oom het nog seks. Sy sê, die oom het net een oggend opgestaan, toe sê die oom, dit is nou klaar, dit is verby, niks is meer daar in die gang nie. Sy sê, maar sy is nie worried nie, want sy het nog elke aand seks met die oom. Sê ek, van tannie, dit is nie die oom nie. Dit is nie die oom nie. Daar is nie, baie mense wat droom as hulle mans dood is, dat hulle seks het met hulle mans. Maar die ding in die reg gehad om jou manse vorm te vat. Is julle met my? Maar weet julle wat het my meer geskok? En dis waar die klein doop, het ek besef hierdie, is 'n groot ding. Ek sal mense kry in bediening, en julle ek was verstom hoeveel mense in die bediening, mense wat in die bediening staan, het sulke visitations. En wat die probleem is tussen die mans en vrouens, baie mans was ook nou al iewers in 'n vryery met 'n vrou besig. Die vrou is nou al klaar sensitief oor hierdie onderwerp. Ok, so die man sê nou nie, jy is uitgestrand die droom gehad, en het was, wow, nie, hy bly doodstil daarover. In geval, en dan sê die mense nou in die counseling room, en dan sal vertel ek vir, en dan vraag ek eerst vir die vrou, het jy al so droom? Ja, ek het al so droom gehad, en jy, dit was, wow, ek onthou, dit was baie erg. Dan kyk al man aan, so dan sê, dan vraag, en ja, ja, nie, dan sê die vrou, sê my kwaad, nie, daar vir hom, want ook om het hy nie vir haar gesê nie. So dit is een ding van die huwelike, daar is nie openheid in die huwelike nie, en hulle praat nie daaroor nie. En die goeders is bezig om die mense blootste raai en is te stijl aan het uitkom. Maar toe nou wat gebeur in die counseling, ek sal die vrouwens vraag. Sê gaga vir my, wanneer het jy die meeste sulke visitations gehad? En dan sal hulle vir my sê in hulle swangerskap, in die laaste semester van hulle swangerskap. En ek kon dit nie verstaan nie. En dan, toe was my volgende vraag, as jy sê jou swangerskap het jy gedroom het, jy het seks met jou man of seks met wie ook, maar meeste van hulle het maar gedroom, want hulle het kinders van die Here, so hulle het gedroom, hulle seks met hulle man, en hulle het nou maar gedink, dis omdat hulle nou nie seksueel so baie verkeer nie, want jy weet, jy is maar bang, jy maak jou babietjie seer, en jy weet, jy is maar, in geval, so hulle het dit as normaal geag. En dan het ek hulle gevra die volgende vraag, is die babietjie ingeseep, of is die babietjie klein gedoom? En allemaal van hulle het geantwoord, die baba's ingeseen, want ons het die waarheid gesien oor die klein doop. Julle Satan het geweet, hy gaan sy hou vast by die klein doop verloor. Toe besoek hy die ma in die laaste semester van haar swangerskap, wanneer die baba vol in water is, om 'n huwelik covenant met die baba te verkry. Ek gaan eers vir julle vra, steek julle hande op nie. Want ek gaan bitter verbaas wees as julle vir my sê, julle het nog nie sulke visitations gehad nie. En ja, daar is mense wat vir my sê, weet jy, dit het nog nooit met my gebeur nie. As jy klein gedoop is, is jy getroud met Satan. Klein doop. Baba uitgesit vir huwelik met succubus of incubus, selfs
as jy daar was as getuie tot die okkultiese ritueel. Maar kyk, as jou boetie en jou sussie nou offended vir jou is, omdat jy nou nie na hulle pietiekie se doop toe gaan nie, dan moet hulle maar offended wees. Iewers moet ons 'n standpunt begin maak, julle. Kyk, al doop hulle skulp. Lekker, maar Ewen het vir al hierdie goed gewys. Maak hy arme ou babietjie net daar oop. Ai, Here. Kan ons dus nou asseblief eens en vir altyd die klomp onsin teologie rondom die baba doop uit die pad kry? Dit maak nie saak hoe skrifgetrou dit is nie, hoe hermeneties korrek dit is nie, hoe eksegeties noukeurig dit is nie, hoe gereformeerd, hoe kalvinisties, hoe teologies briljant dit ook al mag wees, hierdie baba doktrines, as dit demoniese besetting tot gevolg het, wil geen regdenkende gelowige dit aan sy weerlose kind doen nie. Calvin die baba doop en uitverkiesing. Dis hoegenaamd nie vergesog om Calvin, afgesien van sy laakbare intellektualisme, ook 'n diktator te noem nie, want dit is wat hy in Genève was. Hy was 'n moordsame sweerder. Hulle het vir Servetus vermoor en hy was 'n deel van daai samenswering. En 'n geheime organisasie lid te noem nie, want hy gee die handtekens en ek kan vir jou heel wat meer prentjies daarvan wys hoe hy die handtekens van vermesselary wys op feitelik elke prentjie wat van hom gemaak is in sy tyd. In Genève het Calvin 60 mense laat martel omdat hulle teologies van hom verskil het. Mense kyk gou vir my. As iemand vandag 60 mense laat martel omdat hulle teologies van hom verskil, gaan jy hoegenaamd jou steur aan wat so ou teologies te sê het? En as het 500 jaar terug was, is het dan alright? Dis net so min alright dan as wat het vandag alright is. Hoekom steur ons ons aan hierdie man se nonsens? Want dis sy teologie wat in die Drie Sisterskerke gepreek word en in Presbyteriaanse kerk. Dis Calvinistiese kerk. Die historiese feite hier omtrent is oorvloediglik gedokumenteer. Geen sondebelydenis hieroor deur Calvin is ooit gedokumenteer. Uitgedink is geregverdig. Hy is reg. Calvinistiese teologie met sy Dordtse vrymesselaar uitverkiesingsleer, want dit is die vrymesselaars ingevoer in die kerk en ek dokumenteer dit ook op die valse priesterdom DVD. Dit hou 'n Jesus aan die wêreld voor wat nie vir alle mense gesterf het nie. Net so besef jy dit is wat Calvinisme sê. Calvinisme sê formeel in die teologie, Jesus het nie vir almal gesterf nie. Hy het net vir die uitverkorenes gesterf. En 'n Vader God wat nie alle mense wil red nie. Hy red net die uitverkorenes. En hy het hulle uitgekies. En of jy nou nie uitgekies is nie, kan jy niks aan doen. Dis wat Calvinisme sê. Mense wat willoos aan hierdie God se prerogatief uitgelewer is. 'N God wat sy, luister mooi, sy genade om te kan glo, want hulle sê jy glo omdat jy genade ontvang het van God. Dis nie jy wat dit is initieer nie, God initieer dit. En as jy dus nie glo nie, is dit omdat God sy genade om te kan glo van jou weerhou het. 'N God wat sy genade om te kan glo na willekeur van miljoene mense weerhou en dan behaag daarin skep om hulle vir ewig in die hel te martel. Tot eer van God, dis wat Calvinisme sê. Calvinisme maak saligwording hoogs ingewikkeld, terwyl die skrif sê, 'n kind kan dit verstaan. Volgens Calvin is een van die sekerste maniere om te weet dat jy uitverkies is, as jy as 'n baba gedoop is. Hy sê, wil jy weet of jy uitverkies is? Verander jouself af, is ek as 'n baba gedoop? As jy as 'n baba gedoop is, dan is jy uitverkies. Dis hoe God uitverkies deur die baba doop. Selfs al is jy gedoop, sê hy, deur 'n ongelowige katolieke priester wat buite huwelikse seks beoefen. Skokkend. Gereformeerde lidmate sal 'n keuse moet maak of hulle hulle self langer aan die neus wil laat rondlê deur hierdie man se doktrines. Ou Testamentiese voorafskaduwings van die doop.
Dis beduidend om daarop te let, dat wanneer die skrywers van die Nieuwe Testament voor afskaduwings van die doop uit die Ou Testament aanhaal, niemand van hulle ooit terugverwijs na die besnijdenis nie. Kijk over mij. Als dit wat Calvinisme sê waar is, dat die doop die besnijdenis vervang het, dan betekent dit toch zekerlijk dat die doop in die Oud Testament voorafgeskadu is door die besnijdenis. Is ek reg of is ek verkeerd? Maar als die Nieuwe Testamentse skrywers terug gaan Oud Testament toe om voorafskaduwings van die doop te gaan soek, dan gaan haal hulle dit nooit bij die besnijdenis nie. Waar gaan haal hulle dit wel? Hulle gaan haal dit nummer 1 bij Noagse ark tijdens die vloed. En die tweede voorbeeld waar hulle dit gaan haal, eerste een is in Petrus, 1 Petrus, die tweede ene is in 1 Korintiërs, hulle gaan haal dit bij die Israëlitische tocht deur die Rooi See. Met andere woorden, die Nieuwe Testamentiese skrywer sê, as ons praat oor doop, en ons praat oor voorafskaduwings van die doop in die Oud Testament, dan praat ons nie besnijdenis nie, ons praat van die Rooi See, en ons praat van Noagse vloed. Dit is die twee incidente wat die doop voorafgeskadu het in die Oud Testament, nie besnijdenis nie. Indien Petrus of Paulus die besnijdenis as die voorloper van die doop beskou het, sou hulle toch zekerlijk die besnijdenis als metafoor gebruik het. Wat hulle dan? Hulle doen nie, soos die kinders vandag sê. Waterverbonde is in die Bybels nie. Daarby het ons al gister stilgestaan. Dit is eindelijk heel eenvoudig om aan te doen dat die baba doop doctrine in die Bybels is nie. En sodoende Calvin se ganse tulip doctrine op sy kop om te keer. In plaas van om die gebruikelijke doctrinale route hiervoor te gebruik, in so 'n bewys, moet een mens bloot die symbolische route aanwend om die uitkomst ondubbelsinnig te laat blyk. Nou mense, ek het artikel na artikel deurgelees vanuit die theologische standpunte van hierdie kant af en van daai kant af, van hierdie kant af, van daai kant af. Hierdie theologische debat op doctrinale vlak gaan al vir 5 eeuwe aan. En die een kant oortuig nie die ander kant nie. Persoonlik is ek op die punt in die stadium van my lewe wat ek vir myself sê, ek twyfel of die theologie of die doctrinale route oor die kapasiteit beskik om die een kant of die ander kant as die geldige kant te bewys. Ek dink nie die doctrinale route het die kapasiteit om dit te doen nie. Anders sou ons iewers in die 500 jaar al daarmee uitgekom het, maar ons is nog nie daar. So dis sinneloos en 'n mors van tyd en energie om weer daai route te gaan volg. Dan gaan ons mekaar weer nie oortuig nie. Kom ons vat 'n ander route. En ons neem die simboliese route. En ons gaan kyk wat sê hy vir ons. En ek dink dit is baie eenvoudiger as die doctrinale route en hy gee vir ons 'n klinkklare antwoord en ons het gister al daarmee uitgekom. Volgens gereformeerde dogma is die kinderdoop, luister mooi, 'n teken van die nuwe verbond. Want, en ek haal aan uit die NG doopformulier, in die Ou Testament het die Here die besnijdenis, kyk mooi na wat hulle sê, het die Here die besnijdenis en die Pasga as tekens gegee dat die verbond geldig is. Het ons gister gepraat oor die besnijdenis in termen van die verbond? Ja. Het ons gepraat oor die Pasga in termen van die verbond? Maar hulle sê die Pasga is gegee as teken van die verbond. Jy kan met die Pasga se storie gaan lees. Niks met die verbond uit daai. Daarna het Christus gekom en hierdie verbond in sy persoon en deur sy verlossingswerk op nuwe en finale wyse bevestig. As teken van hierdie verbond sê die formulier en waarborg hiervan het hy die doop en die nagmaal gegee. Met ander woorde, in gereformeerde theologie erken hulle in hulle formulier dat hulle nie een nie, maar twee tekens het vir die verbond. Die nagmaal waarmee ek en jy vandag hopelik na gister allemaal saamstem, maar ook die doop. Dis die tweede een wat bykom. Wat jy waar kry? Hoekom is daar twee tekens? Die doop, weer eens die NG doopformulier, beteken en verkondig dat die Here daardeur bevestig dat hy ons in sy verbond insluit. Met ander woorde,
Ontkenbaar sê hulle hier dat die doop een teken is van die verbond. Hulle koppel doop en verbond direct aan elkaar. Ons tot sy kinders aanneem en ons deel laat hê aan al die voorregte van die verbond. As ons nou sou kon aantoon, en dit is die methodiek van ons bewys wat ons gaan doen, as ons nou sou kon aantoon dat baba doop nie een teken van enige Bybelse verbond kan wees nie, is ons punt mos voldoende bewys. En daarvoor gaan ons die simboliese route stap. Gister het ons gesien dat alle Bybelse verbonde, en ons het hulle allemaal hier so openlik op screen gehad, dat alle Bybelse verbonde met bloed en vlees en soms met vuur of sout gesluit word. Die voorbeelde, ons het gister meer op die skerm gehad, die verbonde met Noach, met Abraham en die verbondsmaal of die nagmaal. Daar bestaan geen Bybelse verbonde wat met water gesluit is nie. Nergens. Daar is nie sulke goed in die Bybel. Inteendeel, ons weet dat verbonde in die okkult wel met water gesluit word. En Mariaan sal vanmiddag vir julle oorvloediglik hopelik daaroor inlig. As ons praat oor watergeeste. Op hierdie punt is voorstanders van die baba doop gewoonlik gauw om tereg op te merk dat gelowige doop toch ook met water gedoen word. Die argument verteenwoordig echter een tamelijk grove denkfout, want gelowige doop word nooit voorgehou as een verbondsteken nie. Wat is dit? Dit is een begrafenis en een opstande. Dit is nie een verbond nie. So dit mag maar met water gedoen word. Is julle allemaal met my? Met ander woorde, gelowige doop is nie okkulties nie. Ek was so'n bietjie aspris in het onderaan geskryf QED, quod erat demonstrandum, die gevraagde is bewys. Volledige bewys. Wat die doop wel is. Gelowige doop symboliseer primair, en nou moet jy baie mooi van my luister. Kyk gou vir my. Wie van julle is in Pinksterkerke gelowige doop? Hang op. Praat ek die waarheid as ek vir jou sê dat jou pastoor waarskynlik vir jou gesê het, jy moet dit laat doen as 'n daad van gehoorsaamheid. Ek gaan nie met jou pastoor stry daaroor. Ja, doop is 'n daad van gehoorsaamheid, want dit is 'n bevel van God. Ten minste van Jesus gewees. Wat ek wel met hom gaan veroor verskil, is dat dit is nie primair wat die doop is. Dit is dalk sekondêr, maar is nie primair. Hier is wat die doop primair is. Gelowige doop symboliseer primair diepe vereenselwiging, of jy kan die woord identifikasie daar inskrywe. Diepe identifikasie met wat? Die dood en die begrafnis van Christus. Asook nummer 2, die opstanding van Christus. Met ander woorde, wedergeboorte op grond van reeds teenwoordige geloof. Kyk gou vir my. As ek my in my diepste wese identifiseer met Christus se dood en sy begrafnis, hoe lewe ek dan? Ek het 'n idee dat ek dan baie gaan lewe soos wat Paulus geleef het. Want as jy jou vereenselwig met Christus se dood, dan vereenselwig jy jou ook met sy lyding. En dan skrik jy jou nie mors dood as God in sy alwysheid besluit het om 'n stukkie lyding oor jou pad te stuur. En jy swaai jou vuis vir die hemel en jy sê, Here, hoekom kry ek so swaar? As jy jou in jou diepste wese vereenselwig of identifiseer met Christus se opstanding, wat sê die skrif van Christus se opstanding? Die skrif sê, dat dieselfde krag
waarmee die Vader vir Christus uit die dood laat opstaan het. Met die ander woorde, diezelfde kracht wat nodig was vir die Vader om uit te oefen, om Christus uit die hel uit los te ruk, is in julle. As jy dit verstaan, gaan jy nie 32 en 40 en 53 jaar in 'n kerk en in 'n institusie sit waarin daar geen krag is. Paulus sê die volgende, luister mooi wat hy sê. Hy sê, al wat ek wens, is om Christus te ken. Hy het diep geïdentificeer met Christus. Is om Christus te ken, die krag van sy opstanding te ondervind, te ervaar, te belewe, is krag. En deel te hê aan sy lyding, deur aan hom gelyk te word in sy dood. Waarvan praat Paulus? Paulus praat van sy gelowige doop. In die verwagting dat ek self deel sal hê aan die opstanding uit die dood. Dis dooptaal hierdie wat Paulus praat. Hy sê, ek identificeer so sterk met Christus, dat ek nie omgee as daar lyding oor my pad kom nie. Actually, I embrace it. Paulus gaan so ver om vir die gemeentes te sê, wanneer lyding oor jou pad kom, have all joy. Want hy het verstaan waaroor dit gaan. Want dis deel van jou identifikasie met Christus in jou doop. Paulus sê hier, ek leef my doop. Met my doop het ek myself intens geïdentificeer met Christus se dood en ek leef steeds so. Met my doop het ek myself ook intens geïdentificeer met Christus se opstanding en ek leef steeds so. Dink jy Paulus sal 30 jaar in 'n kerk gesit het waar daar geen krag was? Dis redelik voor die hand liggend dat die baba doop se water simboliek op geen manier 'n Bybelse verbond kan simboliseer nie. Water is trouwens thematies, as jy nou water gaan intik op jou rekenaar Bybel en die tekste gaan lees waarin die woord water voorkom in die Bybel, dan gaan jy sien dat daar spring themas uit. Water is trouwens thematies 'n Bybelse simbool van wassing, van geboorte of van nuutgeboorte en van nuwe dinge. Dit is wat water 'n simbool van is in die Bybel. Dit is nooit 'n simbool van 'n verbond. Nergens op geen stadium. Om 'n bloed- en vleesverbond theologisch te vervang met 'n waterverbond, doen gewoon die skrif geweld aan. Die doop is 'n seël. Om skande by skade te voeg, verklaar die gereformeerde doopformulier skaamteloos, dat die doop 'n seël is van die inlywing in die kerk van Jesus Christus en ons verplig om as lewende lidmate te leef. Ja, die skrif sê dat die doop 'n seël is van die Heilige Gees. Nou sê gou vir my, as hier 'n okkultiese praktyk aan die gang is, voor in 'n kerk, is die Heilige Gees daarbij betrokke? I don't think so. So die seël wat daar oor hierdie babbetjie geproklameer word, is dit 'n seël van die Heilige Gees? Nee, maar die proklamasie word nog steeds uitgevaardig. Ook in die geeswereld resoneer die proklamasie. Watter seël is dit dan? Hier word 'n seël oor 'n kind wat gedoop word geproklameer. Seël is 'n woord met gewig. 'n Seël dui op 'n gesagsimbool op 'n dokument. James, kan ek jou maar weer nader roep as my voorbeeld.
Stel je vandaag voor, ik is koning Eben. Daar sit onderdaan James. Koning Eben het iets te sê vir onderdaan James. So koning Eben roep sy skrywer, sy scriba, nader. Ik praat nu van hier in die middeleeuwe. Dat is die tijd min of meer, die setting, dat is waar ons nou is. En die scriba kom met sy papier, en met sy veerpen, en met sy inkpot, en hy sê, koning, wat wil jy schrijven? En ik dikteer vir hom. En hy skryf met sy veerpen, doop hom in ink, skryf, skryf, skryf. En hy skryf alles wat ek vir hom sê, wat ek nou vir onderdaan James wil sê. En as hy klaar geskryf het, vat hy een bykie sandjies wat hy ook saamgebring het, gooi het op die papier, met ink te klat, skit die papier so bykie, laat die ink klaar klat, gooi die sand af, blaas hom terug, wat doen hy dan? Hy vat die papier en hy vou die hoeken na die middel toe. Al vier hoeken. En dan druk hy die brief plat, hy skryf onderdaan James sy adres daarop, aan die voorkant, en aan die achterkant, waar die vier hoeken bij elkaar komen in die middel van die brief, wat doen hy dan? Hy vat so'n staafie, en hy steek een kers aan die brand, en hy smelt die punt van die staafie, is gewoonlik hars, en dan drup daar van die hars, en hy drup dit precies op die punt waar die vier hoeken bij elkaar komen. Daar sien julle die prentjie. So dan. En die hars vallen, en hy laat het koud word, laat hy stol, en hy sit. Voordat hy sit, as hy nou net nog so'n bietjie vloeibaar is, dan bring hy die brief vir koning Eben, en koning Eben het een ring hier aan sy vinger. Koning Eben se seelring. En op die ring is daar holtiekies gemaakt, en die holtiekies maak een prentjie wat gegrafeer is door een kunstenaar op die ring. En wanneer ik dan my seelring afdruk op die sachte hars, en ek haal die ring weg, dan sit daar een prentjie. Gewoonlik sal dit wees die logo of die embleem van die koning. Is julle met my? Dan is die brief, luister mooi, per seal. Wie sy adres staan voorop? Onderdaan James. So, nou roep koning Eben, hardloper. Hardloper, kom eens jou. Hy kom daar aan met so'n mikstok, druk die brief in die mik, na hardloop hy. Dis hoe die briewe afgelever is in die oudheid. En hardloop na onderdaan James sy huis toe. Kom by onderdaan James sy huis, klop. Hy maak, wat is jou vrou se naam? Amanda maak op. En die afleveraar vra, waar is James? Dis brief van die koning af. Sy sê, nee, James is nie hier nie. Hy het iets anders te gaan doen. Ek sal die brief in ontvangst neem. En sy neem die brief in ontvangst. En sy teken daar ook een document daar, dat sy die brief ontvang het. Ah, gaan die hardloop weer terug paleis toe. Maar Amanda weet ons, is een baie nieuwsgierige vrou. So sy wil baie graag weet wat die koning nou vir haar man te sê. Hierdie brief kom uit die bloot uit. Wat het die koning nou so'n story te praat met haar man? Voorlaat haar man huis toe kom. Nou probeer sy inkyk in die brief. Kyk, maak die gelewe oop. Wat praat ek nou van? Ek praat nou van die eyeliner, nie, wat nie geplak is. Nie. Sy probeer hulle nou oopmaak. En sy kan nie genoeg sien nie. En op die oom wat maak sy, sy breek die siel. Sy breek die hars. En wanneer sy dit breek, dan breek sy die logo of die embleem van die koning. En op die oomblik wat sy die embleem van die koning breek, dan is sy skuldig, luister mooi, aan 'n kriminele oortreding. Sy het eintlik teen die gesag van die koning opgestaan, want die embleem van die koning bevat die gesag van die koning. En as jou adres of jou naam nie voor op die brief staan nie, en hy is verseel deur die koningse embleem, en jy breek die seel, en dit was nie jou brief nie, dan gaan die koning as hy dit oor baie kwaad is. Wat sê David van die koning? David sê, gee pad voor die koning, want hy maak soos hy wil. Koning is een moeilike man. Nou, hierdie seel, wat oor die baba geproklameer word, is beslis geen seel van die Heilige Gees nie. Ons dit klaar vir onsself uitgesorteer. Die ritueel wat hier beoefen word, is nie eens bybels nie, maar okkult is. En as dit nie een seel van die Heilige Gees is nie, watter seel is dit dan? En ons begin nou verstaan,
wat is die gewig wat samengaan met die woord siel? Het is een gesagssymbool. Die enigste ander siel wat hoegenaamd die ten sprake kan wees, is die siel van die NG Kerk. Dis hoe hy lyk. En as jy my vir Messelaars DVD's gekyk het, sal jy precies weet precies wat hy aangaan. Op ten minste 7 maniere beeld die kunstenaar wat hierdie seal ontwerp het, dis die ou seal, hy het gegeld, as ek reg is, tot 1962 vir die hele NG Kerk reg oor Suid-Afrika, tans is hy nog net die simbool van die Weskaapse Synode, vir die rest van die land geld daai ene tans. Op hierdie seal, op 7 verskillende maniere, het die kunstenaar vir jou uitgebeeld, die vrou wat hier sit, is die hoer van Babylon. Sy sit by die groot water, sy sit op die vrymeselaars kubus, die Smooth Ashler, daar steek haar anker uit, wat vir haar hoop maak van die vrymeselaars, sy sit met 'n boek, wat vir haar faith maak van die vrymeselaars, sy sit met 'n lang kruis, wat vir haar charity maak van die vrymeselaars, sy sit by die vrymeselaars altaar, sy sit by die rooms-katolieke brandende hart, ensovoorts, ensovoorts, daar sit die koning Son in die prentjie ook nog, sy is die hoer van Babylon. En daai is maar precies die selle. Die nuwe ene sunburst in die achtergrond. Wat is die duifie se naam? Juno. Die Romeinse godin na wie die maand Juni vernoem is. Juno beteken duif. Die Heilige Gees, mense, is nie 'n duif nie. Wanneer die Heilige Gees op Jesus afgekom het, toe Johannes hom gedoop het, het hy soos 'n duif op hom neergekom. Wat beteken dit? Het hulle duif gesien? Ek twyfel. Dit het heel waarskynlik geklink soos 'n duif. Daai tipe van ding. Soos vlerke wat klap. Daai neerdalende duif is Juno. Sy, die godin is so voorgestel. En dit is maar net nog 'n manifestatievorm van hierdie vrou. So niks het eintlik verander na die nuwe simbool toe nie. Beide hierdie seels beeld manifestaties van die hemelkoningin uit, die hoer en Juno. En hier sien ons nou die volle geestelike impak van die babendoop. Hou vas aan jou stoel. 'N okkultiese waterverbond word op versoek van en met volle toestemming van die ouers, ritualisties tussen die baba en die demoniese owerheid van die hemelkoningin gesluit. Kyk gou vir my. Die hemelkoningin is nie 'n demonie. Dis 'n hoër orde wese. Dis nie een van die geeste in die lig soos wat Paulus hulle klassifiseer nie. Sy is 'n principality. Sy is 'n owerheid. Dis presies dieselfde demoniese owerheid waarvan die Meksikaanse Chalchivitlicue 'n manifestasie vorm is. Dan word die seël of die gesagssimbool van hierdie demoniese owerheid ritualisties op die kind se voorkop aangebring. En as jy dit verstaan, dan wil jy nooit weer iets te doen met 'n kind uit doop nie. Dan begin dit jou walg. Hierdie kind word dus ritualisties met 'n verbond en 'n siel. Kyk vir my. Na gister hoop ek julle verstaan die gewig van die woord verbond. Na net nou so 'n verduideliking tussen my en James, hoop ek jy verstaan die gewig van die woord seel. Hier word 'n verbond en 'n seel lewenslank verbind met en onder gesag van die hemelkoning ingestel. Hierdie kind word verbind aan hierdie demoniese owerheid met 'n verbond en met 'n seel. Hierdie kind sal dus, totdat hierdie ritueel en verbond in Jesus naam gekanselleer word, lewenslank oop deure hê vir die gruwels wat die hemelkoning se domein definieer. En hy staan onder haar gesag. So sy gaan na haar pond vleis kom eis, my man. Wat definieer haar domein? En enige berader weet dit. Seksuele perversie, homoseksualiteit, kyk gou vir my. Daar is nie een kerk in hierdie wêreld van ons, in hierdie 21ste eeu van ons, wat klein doop, wat nie met die homoseksualiteit vraagstuk sit. Kom ons bring dit na ons land toe. Jy kan nie vir 350 jaar babietjies doop in jou kerk en dink jy gaan wegkom daarmee.
Na 350 jaar gaan jy sit met predikante op die preekstoel wat homoseksueel is. Skaamteloos. Die hemelkoningin kom eis haar pond vleis. Ontvrugbaarheid, vroue probleme, Jezebel gees, okkultisme en satanisme, vrymesselary, liefde vir geld en moord. Want die hemelkoningin gees is een moordgees. Sien die Rooms-Katholieke Kerk. Rooms-Katholieke Kerk het oor die eeuwe tussen 50 en 100 miljoen mense doodgemaak. Die selle gees. Onderdompeling of besprinkeling. Die oorspronkelijke Griekse woord wat in die Nieuwe Testament met doop vertaal is, is die Griekse woord baptizo, wat volgens Strangs, die internationaal erkende autoriteit op Bijbelse vertalingsopties, kan beteken die volgende. En dis die opties wat meneer Strang vir jou gee, hy sê, to dip repeatedly, to immerse, ek hoop julle Engels is goed, to submerge, a vessel sink, met ander woorde, as een skip sink, dan sê hulle in Grieks, hy is gebaptizo. To cleanse by dipping or submerging. To wash, to make clean with water, to wash oneself, to bathe. Of die derde optie, to overwhelm. Wat natuurlijk hier glad nie van toepassing is. Nergens word die optie to sprinkle gelys nie. Maar as jy een babadoop theoloog is, dan sê jy, meneer Strang weet nie waarvan hy praat. Voorstanders van die babadoop trek selfs meneer Strang se kennis van Grieks in twyfel. Hulle beweer, hy verstaan nie die woord korrek nie. Professor Adrie Koenig, die NG Kerk se kundige oor die doop, raak onomwonde die volgende kwyt en ek haal aan uit die Christelike Kern Encyclopedie onder die hoofie besprinkeling, wat hy geskryf het. Hy sê, daar is twee maniere waarop Christene die doop bedien. Die Bybel sê, daar is net een. Deur besprinkeling en deur onderdompeling. Dan sê hy, terwyl die woord onderdompeling nie in die Bybel voorkom nie. Professor Koenig sê dus, meneer Strang, jy verstaan nie Grieks nie. Hy sê vir wie die man in sy gesig, jy verstaan nie Grieks nie. Want die woord onderdompeling, to immerse, to submerge, sê hy kom nie in die Bybel voor nie, met ander woorde baptizo, word heeltemal anders vertaal. Hy sê, kom die woord besprinkeling, kom wel twee keer voor. Baptizo staan baie meer keer as twee keer daar, ek kan nog nie gaan tel nie. In die Nieuwe Testament sê hy, word die methode of die manier van doop nooit beklemtoon nie. Ook Dr. Ben de Toey, emeritus docent in Nieuwe Testament aan die Universiteit van Stellenbosch, verswyg gewoon die onderdompeling betekenis van baptizo. En hy skryf, die Griekse woord in die Bybel wat met doop vertaal is, kan beteken, luister wat sê hy wat beteken, hy sê, om te was. Nou ja, Strang, lees ook daai in. Hy sê, een religieuse ceremonie wat ook reiniging symboliseer, en om een religieuse ervaring te veroorsaak. Hy sê, nee, dit beteken nie onderdompeling nie, dit beteken ander goed. Onderdompeling is nie eers een optie nie, sê hy. En so voorspelbaar, getrou in die oneerlijke Calvijnse voetspore, vervolg Dr. Ben de Toey en hy sê die volgende. Die handelinge skrywer lê besondere klem daarop, dat hele gesinne van mense wat tot bekering gekom het, gedoop is. Nou, hoekom die handelinge skrywer nou volgens hom klem daarop lê, of die oud nou geonderstreep het in die oorspronkelike manuskrip, weet ek nie, hoekom hy nou sê, dis beklemtoon nie, maar ons weet die gesinne argument, dit gaan nie op nie, dit is gewoon oneerlik. En professor Pieter Potgieter, echo, daar is in die Nieuwe Testament wel sprake van vier huisgesinne wat gedoop is, ons het gekyk na hulle, waaruit met redelike sekerheid aanvaar kan word, dat kinders ook daarby ingesluit is. So, wie is nou reg? Kom ons gaan steek dan kers op by die Grieke self, die eerste taalsprekers van daardie taal, en kom ons gaan kyk hoe doop die Griekse orthodoxe kerk, hulle weet daarom sekerlik, wat baptizo beteken. Die orthodoxe kerke
Net als achtergrond, het reeds teen ongeveer die draai van die eerste millennium van die Roomse kerk afgesplits. Hulle het dus nie die invloed van die reformatie in die 1500s beleef nie. Dis hoe hulle doop. Hierdie ding, hierdie kom wat jy hier so sien, is eintlik 'n reusagtige koper wynglas. Die ding staan op 'n voetstuk met hierdie groot koppie hierbo. Waar 'n baba maklik kan ingaan en die ding maak hulle vol louwarm water en dan sit hulle die knaap daar. Hulle sit hom net so in. Kyk mooi. Dis vir my te pragtige prentjie. Hy man snik na sy asem. Want hy was nou net heeltemal onder. En hulle doop hulle sommer so by die dosyne. Dis nie besprenkeling daai nie, daai is skop. Dis wat die druppels veroorsaak wat jy sien. Hoewel die Griekse orthodoxe kerk nooit die heidense weeë van hulle Romeinse voorouers verlaat het in terme van die baba doop nie. Hulle doop nog steeds babas. Het hulle wel 'n opvallende verandering aangebring. Toe hulle wegbreek van die Rooms-Katolieke af, toe verander hulle die Romeinse doop. Baie opvallend. As eerste taal Grieksprekers het hulle duidelik geen twyfel daaroor dat die Nuwe Testamentiese baptiso wel onderdompeling beteken nie. Presies soos meneer Strang en sy meer as 100 medewerkers dit verstaan het. Dalk moet die Afrikaanse gereformeerde akademici die Grieke gaan inlig oor hoe verkeerd hulle die Grieke hulle eie taal verstaan. Ek dink dis gewoon verwaand. Maar ook hiervoor het voorstanders van die babadoop 'n verskoning. Hulle sê dat dit bloot 'n akademiese verskil is en dat dit nie regtig saak maak of die kind nou besprinkel of onderdompel word, hy moet net nat wees. Regtig? Nee, dit maak saak. Die simboliek van die doop raak sinneloos as ons 'n begrafnis probeer voorstel met besprinkeling. 'N Mens begrawe iemand kwaliek as jy 'n paar korreltjies grond op sy voorkop laat val. Stem julle saam? Aan die babendopers. Prediker sê, en hy was die wysste ou op die aarde. Hy sê, moenie voortvarend wees nie. Moenie by 'n swak saak staan nie. Die babendoop en sy doktrines is 'n ongelooflike swak saak. Dis so waterdig soos 'n sif. Dis onwys om by 'n swak saak te staan. Die doopbelofte en geestelike swendelary. Gordel vas, dit raak erger. Julle nie gedink dit kan gebeur. Net soos die baba doop nêrens in die skrif voorkom nie, kom die vereiste van 'n doopbelofte ook nêrens in die skrif voor nie. Maar voorstanders van die baba doop vereis boonop die volgende doopbeloftes van doopouers. En ek haal aan uit die NG doopformulier. Bely u dat die leer van die Ou en die Nuwe Testament, wat ook in die artikels van die Christelike geloof vervat is, en in die kerk hier geleer word, die ware en die volkome leer van die verlossing is. Met ander woorde, is hier die geslote sirkel, logiese systeem van die Tulip-doktrine, 'n volkome verlossing? Of is dit 'n arm verlossing? Ek vra. Beloof u om hierdie kind, van wie u vader en moeder is, en die leer, na die beste van u vermoë te onderrig, tot daar is dit nog alright, en, nie of nie, en te laat onderrig, met ander woorde, beloof u die ouers van hierdie kind, om u kind aan ons te oorhandig, sodat ons hom kan indoktrineer. Dis wat daar staan. Dis waarop het neerkom. Histories gesproke maak die onbybelse vereiste van 'n ouerlike doopbelofte sy verskyning die eerste maal in die Rooms-Katolieke kerk. Dis waar die ouers wat die navorsing gedoen het om gaan opspoor, nog voor die reformatie. Destyds was die hoofrede vir die implementering van hierdie belofte, luister mooi, om 'n inkomste vir die kerk te skep. Dis hoekom hierdie ding ingestel is. Hoe dit gewerk? Die doopseremonie is dus aangewend om 'n sekere meganisme te skep. Met hierdie meganisme kon die kerk die doopouers
Voor al die jaren wat die kerk onder hulle dak zou opgroei, die middel van die doopbelofte, luister mooi, aan die kerk verbind. En sodoende vir baie jare inkomste van tiendes vanuit hierdie gesin vir homself verseker. Hoekom? Want die ouer beloof mos daar, ek sal my kind bring vir julle sodat julle hom kan onderrig. Ek sal my kind in die weeë van die Here grootmaak, hoe doen ek dit? Ek kom kerk toe. En as my boude op die banke land, dan kom maar 'n bordjie om. Met die Bybelse ouerlike doopbelofte, soos wat hy vandag in die formulier staan, verseker die kerk ook, dat die kind reeds van kleins af aan daardie kerkse doktrines onderwerp word, wat die kind feitelik immuniseer teen alternatiewe leringe. Hoe sê ons Afrikaners? As jy hom konfronteer met iets of 'n doktrine waaraan hy wat van vreemd is, dan sê hy, ek het my kerk. Ek het my kerk, nie met my nonsens kom praat. Ek weet nie mooi wat daar aangaan nie, maar ek het my kerk. Die kerk maak daarop staat dat die kind, wanneer hy opgroei, weens jarenlang is systematische indoctrinatie by geen ander kerkgenootskap sal aansluit nie. Sodoende verseker die kerk vir homself lidmate en daarmee same inkomste vir die volgende generatie. Dis hoe dit werk. It's the name of the game in church. Ons sien dus hoe dat die geslote, sirkelvormige logische systeem van Calvijnse tulipdoktrine ook in die praktijk handig te pas kom. Deur middel van die mechanisme van die onbybelse babadoop en die onbybelse ouerlike doopbelofte, kan hele families en bloedlyne vir geslagte lank binnen hierdie kerkgenootskappe gevangen gehou word, terwyl die kerkgenootskap self, deur middel van die inkomste vanuit sulke families gegenereer, sy finansiële bates en sy invloed in die gemeenskap groter en groter laat word. Voorbeeld, die NG Kerk is vandag na 350 jaar naast die staat een van die grootste grondbesitters in Suid-Afrika. Waar het hulle die geld gekry? By ouers, wie se kinders se dood is. As simple as that. Uiteindelik kom hierdie praktyke wat letterlik geen Bybelse begronding het nie, op skaamtelose geestelike swendelary neer. Hoewel ver meer gesofistikeerd en subtiel as wat die verkoop van aflaatbriewe ter sondevergifnis deur die Roomse kerk in die 1500s was, is die beginsel waarop beide stelsels berus precies dieselfde. Wat doen dit? Misbruik as priester, die sondaarse diepe behoefte aan vergifnis en versoening met God, tot jou eie financiële voordeel, om jou invloed in die gemeenskap oor generaties te vestig en te vergroot. Dis hoe dit werk. Of meer expliciet gesteld, verkoop Jezus' genade vir geld. Bottom line. Om 'n kerk se boeken te laat klop, moet sekere beginsels toegepas word. En net soos enige kleinhandelaar sakeman besef dat sy besigheid nie kan werk nie, tensy hy voete deur sy winkel kry, besef kerkleiers, dat hul kerk nie kan werk nie, financieel gesproke, tensy hulle boude op hulle banke kry. En reeds vir eeuwe dien die doopbelofte, hierdie boude op banke beginsel, ek noem hom BBB. Die slegs predikante en pastore mag die sakramente bedien, leen. Hierdie selfde beginsel is ook die motief achter die onbybelse vereiste, dat slegs een predikant of pastoor die sakramente mag bedien. Waar staan dit in die Bybel? It's not there. Ek kan maar gaan soek. Nagmaal en doop is die mechanismes waarmee die kerkinstitusie lidmate aan homself vastbind. Hy is veronderstel om hulle aan Jesus te bind. Mense, kan ek by jou pleit? Wie van julle is bedienaars? Hande op. Voltydse of deeltydse bediening of bedieningkie. Meeste van julle. As bedienaar van Jesus Christus, het jy net een verantwoordelikheid. Jy moet die persoon vir wie jy bedien, aan Jesus vasmaak. Jy moet hom nie aan jou as persoon, of aan jou bediening, of aan jou kerk vasmaak.
Jou verantwoordelijkheid is om die persoon aan Jesus vast te maak. Nagmaal en doop is die mechanisme waarmee die kerkinstitutie lidmate aan homself vastmaak. Toe ek een kind was, het ek baie storyboeke gelees. Al die stories van die ou Afrikaanse skrywers gelees. Van die tyd van die boereoorlog en selfs die tyd van die Ossewaans. En wat was die groot event in elke plattelandse distrik? Een keer een kwartaal. Nagmaal. Met al die waans opgetrek kerk toe. Dit was die manier waarop die kerk selfs die ver afgeleë boer, wat het nie kan bekostig om die hele dag dorp toe en terug te ry, bereik het. Hoekom? Want die kerk het vir hom gepreek, dat as hy naby Jesus wil bly, moet hy die verbond bevestig, gereeld. En hy moet het by die kerk kom doen, want net die predikant mag die nagmaal bedien. Tenminste een keer per kwartaal gaan ons jou boude op die banke kry. En omdat jy net een keer per kwartaal kom, gaan jy dan jou tiende saambring. Mense, dit is skreeuende, blatante swendelary. Indien die kerk daarin kan slaag om die sondaar te laat glo dat slegs 'n predikant of pastoor die sakramente mag bedien, het die sondaar geen ander roete of keuse tot die verbond en verlossing en dus tot Jesus as via die kerkinstitusie nie. En die kerk weet dit. Om sy redding te verseker is die sondaar dus verplig om kerk toe te kom, wat weer eens lidmate en een inkomste vir die institusie verseker, die boude op die banke beginsel BBB. Indien die institusie die bediening van die sakramente uit sy eie hande sou laat glip, glip die lidmate en saam met hulle hulle geld uit die kerkse hande en invloed sweer, want nou kom die ver afgeleë boer nie meer kerk toe nie, want hy hoef nie meer nie. En hy is baie dankbaar daaroor, want het spaar om die trip elke kwartaal. En die kerk kan het gewoon nie bekostig nie. As gevolg van die alleenreg om doop en nagmaal te bedien, verhef die institusie, predikante en pastore via hulle legitimasie tot die posisie waar hulle buiten Jesus ook een weg is tot die troon van God. Mense, hierdie skyfie het ek ontvang van een ex-NG dominee. Hy het gevra of ek dit asjeblief kan insluit in my show. Hy het dit geskryf. Luister wat skryf, hy sê, as gevolg van die alleenreg om doop en nagmaal te bedien, verhef die institusie, predikante en pastore via hulle legitimasie tot die posisie waar hulle buiten Jesus ook 'n weg is tot die troon van God. Met ander woorde, ons voeg nou tussen die sondaar en sy God, waar Jesus die mediator is tussen die twee, voeg ons nou 'n tweede mediator in. Die predikant of die pastoor. So dit is nie meer Jesus wat die mediator alleen is nie. Hy is nou gedeelde mediator saam met die predikant en pastoor. Hierdie ekstra mediator tussen die mens en God en die persoon van die priester is 'n onmiskenbare kenmerk van heidense godsdienste. Mense, hierdie triek doen al die heidense godsdienste. Want die priester moet ook leef. Hy het ook rekeninge om te betaal. So hy voeg homself as mediator tussen die sondaar en God, en om toegang tot die God te kry, moet die sondaar via hom werk, en daarvoor kry hy geld. Al die heidense godsdienste doen dit. As jy dit sien, dat daar 'n ander mediator is as Jesus, dan kan jy maar weet, dis die heidense godsdienste. Verder het Jesus self die verbondsmaal ingestel, en dit nog nooit uitgestel. Dit is 'n baie interessante woordkeuse van hierdie man. Hy sê, Jesus het die verbondsmaal ingestel, en hy het nog nooit gesê, hy het dit in roep nie. En toe hy dit instel, toe sê hy vir die mense wat? Gebruik dit. Hy het nie sê, gebruik dit as die predikant of die pastoor het vir jou gee nie. Hy het gesê, gebruik dit. En die stelling het hy nog nooit opgehef nie. Dus dit is vrylik beskikbaar om het te gebruik, omdat Jesus self gesê het, gebruik dit. Net vir die rekord. Daar bestaan absoluut geen Bybelse rede waarom 'n gewone gelowige nie die doop of die nagmaal mag bedien nie. Nie eens Jesus het byvoorbeeld daarop aangedring om self mense te doop nie, maar hy het sy disippels dit laat doen. Ook Paulus het dieselfde gesindheid geopenbaar, en jy kan dit gaan nalees as jy dink ek praat nie die waarheid nie.
doopviering. Ten spyte van mense se ontrou, bly die Heilige Gees altyd getrou. Hy oortuig gedurig lidmate van kerke wat die baba doop voorstaan, dat hulle as gelowiges deur onderdompeling gedoop moet word. Mense, dis vir my te interessant. Ek kry niemand wat my bel en sê, luister, ek het in die AGS groot geword. My pastoor het my groot gedoop toe ek 14 jaar oud was, maar ek het tot die oortuiging gekom, ek moes as baba gedoop word. Ek het nog nooit so 'n oproep gekry of 'n e-pos. Al wat ek kry, is e-pos en oproepe wat sê, luister, ek is as baba gedoop. Die Here het my oortuig deur sy Heilige Gees, dat ek as 'n gelowige gedoop moet word. Is al wat jy kry. Nou, of die Heilige Gees weet nie wat hy doen nie, of die baba doopers is verkeerd. Hierdie stroom lidmate wat hulle laat groot doop en daarna hulle denominasie verlaat, het uiteindelik so sterk geraak dat die leierskap van die kerke iets moes doen om hulle lidmate bou, BBB, ne? Toe ontwerp hulle 'n nog groter gruwel, doopviering. Mense, hierdie ding het ontstaan en ons moet maar die name noem, in NG Kerk Moreletta Park. En die man was instrumenteel om dit in te voeg, in die ontwerp hiervan. Hy skryf in sy boekie, Stof jou doop af, die volgende. Hy skryf, gedurende die afgelope 2 dekades, kyk sy woordkeuse asseblief, het 'n gebruik ontwikkel wat ons doopviering kan doen. Ek is jammer, professor Kene, maar dis nie 'n gebruik wat ontwikkel het nie. Dis 'n gebruik wat met vooropgestelde rade, beredeneerd en berekend, uitgewerk is en ingestel is. Dit het nie ontwikkel. Dit hou verband met die begeerte, luister mooi, van baie mense om hulle doop te vier of te herdenk of te herbevestig. Dis ek wil heil. Niemand het my nog ooit gebel en gesê, luister Eben, ek wil graag my doop vier. Hoe lyk so 'n viering? Kan jy my help? Dis gewoon nie waar wat hier staan. Mense wil nie hulle doop vier nie, professor Kenig. Mense wil groot gedoop wees, hulle wil gelowig gedoop wees. Dis waarvan die Heilige Gees hulle oortuig, nie van die doop vier nie. Dit word dan gedoen, sê hy, deur 'n seremonie wat soos die doop lyk, maar die woorde wat daarby uitgespreek word, laat dan duidelik blyk, luister mooi, dat die seremonie eintlik terugverwys na al doop wat vroeër al plaasgevind het. Toe Moreletta Park destyds met hierdie saak begin, toe juig al die Pinksterkerkie, ag, ons sê, nou gaan ons nog meer happy clappy. Die ingekerk is besig om by te kom, want hy doop nou, ons groot, ons gehoor, dat gebeur daar by ingekerk Moreletta Park. Maar hulle het nie gecontroleer wat gesê word tydens die ritueel nie. Die ritueel sê, hiermee vier ek my baba doop, my kinder doop. Met ander woorde, hierdeur bevestig ek en erken ek dat my kinder doop die regte ding was om te doen. Ervaring van hierdie praktyk het geleer dat dit die lidmate van hierdie kerke se verwarring oor die doop net intenser maak. Mense, ek wens ek het die reg gehad van die skrywers van hierdie goed om vir julle 'n paar e-mails op skerm te gooi, wat die mense vir my skryf. Dit breek jou hart. Hulle is so teen mekaar, hulle is so verward. Hulle weet nie of hulle kom of gaan, hulle weet nie of hulle sit die kat se kop en waar sit die kat se stert. Die wat gedoop vier is. Dit maak die verwarring oor die doop net intenser en die leen van die kinderdoop net dieper en meer kompleks. In plaas van om mense vry te maak, veroorsaak dit groter bindinge en bly mense gevange. Hierdie is 'n klassieke voorbeeld van een leen wat op 'n vorige leen bou en uiteindelik 'n vesting van die verstand tot gevolg het. Vervolging deur die eeue. Die ware gelowige doop is 'n sentrale element van die evangelie, soos ons reeds gesien het. Die waarheid is dat die gelowige doop 'n geestelike deur in Satan se gesig toeslaan en hom groot skade berokken in die mate dat die gelowige doop 'n reuse bedreiging vir sy duisternis koninkryk is.
Die gelovige doop is so sentraal tot die evangelie dat die Satan reeds vir millennia sy best doen om doktrines en theologieën daarteen op te stel, dit te marginaliseer, dit te verdraai, mense daaroor te verwar, dit een saak van controversie te maak, mense daaroor te vervolg, te martel en op die wreedste moontlike maniere te vermoor. Gaan lees die geskiedenis. Dink net hoe moes die reuse oor die vloed gevoel het. Kyk op my. Hier is die reuse, die Nephilim, die kinders, dit is een basterras tussen dogters van mense en hemelwesens. Groot ouwens, verskriklike eibel ouwens, hulle het ongelooflike vaardighede en vermoëns, bonatuurlike goed, soveel so dat hulle beheer oor die aarde oorgeneem het. We're in control. En Jesus is mal ookie bezig om een skip te bou. Op droog grond in die middel van nergens. En het begin reen. En het reen en het reen en het reen. 40 dagen, 40 nachten. Hoe denk jy hoe die reese daarover gevoel? Hier word een waterdeer in sy gezicht toegeslaan. En alles wat hy vir, hoe lang dit ook al geduur het vir hulle om in beheer te kom, alles wat hy gedoen het, al sy werk is tot niet. Als oor. En Noag en sy mense gaan oor na een navloedse wereld, sonder reëse. Dit is vry van die goed. Dink hoe moes die Egiptenare oor die Rooi See gevoel het, hy die vooruitskadewings van die doop, ek hoop jy besef, dis waarmee ons nou bezig is. Hier gaan Farao sy manne op die chariots, nee. Hulle gaan hy volk, wat vir hulle stene maak, gaat hulle nou haal. En hier krummel die mere. En die water maak toe. Een waterscheiding, een waterdeer, wat in Farao sy gezicht toeslaan. En Moses en die volk staan aan die andere kant, en Miriam kom, en sy prijs die Heer. Die vloed het een deur tussen Noagse gesin en die reëse toegeslaan. En die Rooi See het een deur tussen Egiptese soldate en hulle slawe toegeslaan. Mense, wat doen die doop? Die doop slaan een deur tussen jou en die reëse, tussen jou en Farao toe. En as jy nie gedoop is nie, is die deur nog oop. En is die reëse en Farao se armee nog op jou hakke, en jy moet hardloop, Boeta. Daarom is dit interessant om op te let, hoe die geskiedenis male sonder taal aantoon, hoe dat navolgers van die Baba-doopdoktrine, die wat gelovige doop voorstaan en praktiseer, vervolg, gemartel en vermoor het. Die omgekeerde het so min indien ooit plaasgevind, dat die geskiedenis feitelik daaroor swyg. Een van die Baba-dopers se gunsteling en skandelikste martelinstrumente in die middeleeuwe was die sogenaamde Iron Maiden, waarmee die Anabaptiste vermoor is. Wat het hulle gemaak? Hulle het 'n ou wat van Anabaptisme aangeklaas, ingesit in die ding, of in die ding, die deurtjie toegemaak en hom teen die heuwel afgerol. Dit is wat Baba-dopers aan gelowige dopers doen. Hierdie instrument, sy naam was The Iron Maiden, lei dit 'n klokkie. Ek was nog 'n tiener, toe hierdie groep op die toneel gekom. Heavy metal rockgroep, wat baie sterk geïdentificeer het met hierdie martelinstrument. 666, the number of the beast. Wie associeer hulle self met hierdie instrument? Satan homself en Baba-dopers. Hier in ons eie land is voorstanders van die gelowige doop deur voorstanders van die Baba-doop vir baie jare beledig. Wie van julle ken die term damspringers en damduikers? Dis wat hulle genoem is. Verkleineer, uitgesluit, gemarginaliseer,
Daar is hulle gediskrimineer, vooral in die tijd van die Broederbond. Hulle is gewiktimiseer en op kerkvergaderings as sektes verklaar. Sogenaamde wederdopers word vandag nog semier uit kerkambte en kerkleierskappe geskors. In die verlede is selfs gewone lidmate, nie die wat in leierskap was nie, wat hulle self laat groot doop het gedwing om hul sonde voor die gemeente te bely, om uitsetting uit die kerk te voorkom. En is hulle name by versuim van sodanige belydenis as tigwaardiges in gemeentes uitgelees. Die pyn van die slagoffers van hierdie prosesse is vandag steeds voelbaar in dele van Suid-Afrika. As jy doen wat ek doen, en jy kom op 'n paar plekke in hierdie land van ons, dan hoor jy die stories. 'N blinde kan met 'n stok aanvoel waar die Satan bedrywig is. Om sy koninkryk te beskerm, dit ver geen buitengewone onderskeidingsvermoë nie. Die wrang ironie van die saak is dat hierdie voorstanders van Baba doop nog nooit self hul ooglopend sondige geskiedenis en praktyke van belediging, verkleinering, uitsluiting, marginalisering, diskriminasie, victimisasie, proklamasie en expellering bely het nie. Skynbaar ag hulle dit as geregverdig. Calvinisme se liderlike flaters. Uiteindelik, when all is said and done, is die skokkende waarheid omtrent Calvinisme die volgende. Nommer 1, dit leer 'n verbondsteologie waarvan die drie vertrekpunt verbonde, en ek het hulle gister aan vir julle op skerm gehad, nêrens in die skrif te vind is. Nommer 2, dit doop met 'n baba doop wat ook nêrens in die skrif te vind is. Nommer 3, dit leer verbondsluiting met water wat nêrens in die skrif te vind is. Nommer 4, Calvinisten se gebruik dat gemeentes deur predikante gelei moet word, is nêrens in die skrif te vind nie. Ek hoop jy besef dit. Nommer 5, Calvinisten se eis dat alle predikante gelegitimeer, met ander woorde georden of bekwaam vir bediening verklaar moet word, is ook nêrens in die skrif te vind nie. Nommer 6, Calvinisten se eis dat slegs gelegitimeerdes die sakramente mag bedien, is ook nêrens in die skrif te vind nie. 7. Calvinisme se eis van 'n ouer doopbelofte is ook nêrens in die skrifte vind. Sola Scriptura. Hierdie kerke is onder andere vanuit 'n slagspreuk van Sola Scriptura gebore. Dit val dus vreemd op dat leiers vanuit hierdie doktrine agtergrond van almal wat van hulle verskil Bybelse gronde vir hulle argumente vereis. Maar skynbaar blind is vir hulle eie onskriftuurlike doktrines, vereistes en gebruik. Mense, ons moet maar beginne praat oor die goed. En die kind op sy naam noem. Jesus se doop deur Johannes. Dis 'n vraag wat ek ook baie dikwels kry. Mense vra, hoekom het Jesus hom dan laat doop? Hy is mos nie nodig gewees dat hy homself laat doop in terme van hoe ons die doop verstaan nie. 'N baie algemene vraag onder gelowiges is waarom het Jesus homself dan deur Johannes laat doop? Jesus het mos nie wedergeboorte nodig gehad nie. Die volgende vraag van Jesus aan sy disippels hou die sleutel. Jesus sê vir hulle die volgende: "Kan julle, my disippels, kan julle die lydensbeker drink wat ek drink? Of met die doop gedoop word waarmee ek gedoop word?" "Ons kan," baie braaf. "Ons kan," sê hulle vir hom. Daarop sê Jesus vir hulle: "Die beker wat ek drink, sal julle drink, ja. En die doop waarmee ek gedoop word, sal julle gedoop word." Waarvan praat Jesus hier? Jesus praat duidelik van sy eie naderende dood as sy doop. Hoewel hy reeds jare tevore deur Johannes gedoop is. Jesus se doop deur Johannes 3 jaar tevore was dus, luister mooi, 'n voorafskaduwing om sy uiteindelike sterwe simbolies voor te stel. Op presies dieselfde wyse, met ander woorde Jesus vir ons die voorbeeld gestel. Op presies dieselfde wyse simboliseer enige gelowige vandag nog se doop sy eie sterwe saam met Jesus. Dis hoekom Jesus homself laat doop het. Die Calvinistiese leer oor die doop weet nie herwaarts of derwaarts met hierdie duidelike Bybelse doodbetekenis
van die doop nie. Mense, destijds toe ek met die vraag in my eie lewe baie jare terug geconfronteer is, oor wat 'n doop is die Bybelse doop, het ek twee kolomme gaan opstel. Selfe gedoen as wat Calvin gedoen het. Ou verbond, nuwe verbond. En ek het begin die tekste neerskryf. Toe kom ek by hierdie tekste uit, waar Jesus van sy doop praat, maar sy dood bedoel. En ek sê vir myself, en ek krap my kop, en ek sê, maar dit wat ek in my kerk geleer is, oor die doop, sluit nie 'n doodsbegrip in nie. Daar is niks van dood daar nie. Dit bevestig 'n verbond. En toe ek begin nou dop hou wat die teoloog oor die goeie skryf, ja, ongelukkig staan nie die tekste in die Bybel. So, hulle weet, ander ouens weet ook die tekste staan daar, so die gereformeerdes, wanneer hulle die doop behandel, dan vat hulle die tekste en die doodsbegrip wat daarmee saam gaan, en hulle sleep hom so by die hare in hulle exegese in volledigheidsalbe. Maar hulle weet nie regtig wat om daarmee te doen nie. Want in die gereformeerde doopbegrip is daar nie 'n doodsbegrip nie. Is julle met my? Die doodaspek van die doop maak geen sin binne die besnydenis vervangingsmodel van baba doop nie. Dit word gewoonlik volledigheidshalwe by die harre bygesleep in gereformeerde doop exegese. Wedergeboorte. Die gelowige doop simboliseer wedergeboorte. Dis 'n point of no return. Dis 'n punt waar die sondaar nadat hy uit genade geloof in Jesus Christus ontvang het, deur daardie eenste geloof so sterk met Jesus identifiseer, dat hy identifiseer met Jesus se lyding, sy sterwe en begrafnis, as ook sy opstanding en verheerliking. Dis waaroor hy doop gaan. En net soos sy Vader Jesus se menslike liggaam, wat al die tekens van sonde gedra het, begrawe het en hom met 'n verheerlikte liggaam laat opstaan het, presies net so maak sy Vader die sondaar se liggaam van sonde, praat Romeine 6:6, die ou mensgees dood. Begrawe dit in 'n watergraf en wek 'n nuut geskape, nuut gebore pinkvoet mensgees vanuit die watergraf op, 'n mensgees wat eendag saam met Christus verheerlik sal word. Maak dit sin? Dit het by die doop gebeur. Die vorige teks praat van hierdie hartsbesnydenis. Dit het by die doop gebeur, deurdat julle toe saam met hom begrawe is. Deur julle verbondenheid met hom is julle ook saam met hom opgewek, omdat julle geglo het in die krag van God wat hom uit die dood het opgewek het. Julle het saam met Christus gesterwe en is dus dood vir die wettiese godsdienstige reëls van hierdie wêreld. Aangesien julle saam met Christus uit die dood opgewek is, moet julle strewe na die dinge daarbo waar Christus is, waar hy aan die regterhand van God sit. Paulus beskryf dit ondubbelsinnig in Romeine. Hy sê, of weet julle nie dat ons almal wat in Jesus Christus gedoop is, in sy dood gedoop is nie? Deur die doop is ons immer saam met hom in sy dood begrawe, sodat soos Christus deur die wonderbaarlike magsdaad van die Vader uit die dood opgewek is, ons ook so 'n nuwe lewe kan lei. Aangesien ons met hom een geword het in sy dood, sal ons sekerlik ook met hom een wees in sy opstanding. Ons weet tog dat die sondige mens wat ons was, saam met Christus gekruisig is, sodat ons sondige bestaan beëindig kon word. Ons is dus nie langer slawe van die sonde nie. Iemand wat gesterf het, is immers vry van die mag van sonde. Jou mens is ons nou dood. Ons het saam met Christus gesterwe, daarom glo ons dat ons ook saam met hom sal lewe. Praat alles dooppraatjies. Die hele klompie tekste wat ons nou gelees het. Beteken dit dat iemand wat as gelowige gedoop is nie meer sonde doen of kan doen nie? Nee, net daarna sê Paulus. Moet dan nie toelaat dat die sonde nog langer oor julle heerskappy voer en julle die begeertes van julle sterflike aardse bestaan laat gehoorsaam nie. Jy het nog steeds 'n keuse. Julle moet geen deel van julle liggame in diens van die sonde stel as 'n werktuig om goddeloosheid te bedrywe nie. Nee, stel julle in diens van God as mense wat dood is maar lewend gemaak is en stel elke deel van julle liggame in diens van God as werktuig om te doen wat God wil. Die sonde moet nie meer baas wees oor julle nie. Ouens, as jy groot gedoop is, soos ons nou in die ou taal gesê, gelowige gedoop is, en jy gaan aan met jou sonde, dan is daar baie groter verantwoordelikheid op jou vir daai sonde as voor jy gedoop is. Want voor jy gedoop is, was jy nie bemagtig om op te staan teen daai sonde nie, want die wet was nog nie op jou hart geskrywe nie, jy het nog nie daai behoefte van binnenkant af gehad om teen die sonde in die rebellie te kom nie. Maar nadat jy gedoop is, is jy bemagtig met 'n
keuze wat je nou kan maken. Je is nou bemachtig om je rechte keuze te maken, want nou begin God sy wet op jouw vlees schrijven. En nou voeter je nog steeds naar die sondese kant toe. Wat denk jij gaan Jezus voor jou sê? Hy gaan voor jou sê, wat moet ik nog voor jou doen? Ik heb jou klaar bemachtig om te heers oor die sonde, soos wat ek vir Kain gesê het, uit moet maak. En jy doen het nie. Jy het al die tools wat jy nodig het. Maar jy doen het nie. En ongelukkig is dit de realiteit. Daar is hoeveel mense wat groot gedoop is, wat in sonde voortlewe. Dit is gelukkig nie altyd die geval nie, om jy waar te sê, ons gaan nou daarna kyk. Die teoorgestelde is eindelijk waar. Besnijdenis van die hart. Afgezien daarvan dat dit wedergeboorte symboliseer, vind een tweede ingryping in die nieuwe Christen tydens die doop plaas. Deur julle verbondenheid met hom is julle ook besny, nie met die besnydenis wat deur mense verrig word nie, maar met die besnydenis deur Christus en dit bestaan in die wegneem van die sondige natuur van die mens. Dit het by die doop gebeur deurdat julle toe met hom saam met hom begrawe is. Mense, wanneer word jou hart besny, sê die skrif? Hier staan het. Dit word, luister mooi, tydens die doop gedoen. Dit vervang nie die doop nie. Wanneer jy gedoop word, dan begin die skrywe. Dis hoe dit werk. Is julle met my? Daar tekst sê dit onomwonde duidelik. Die besnijdenis die Christus vind tydens die doop plaas. Wat sê dit vir jou? As jy nie gelowig gedoop is nie, wat dan? Dan kan Jesus nie skrywe nie. En as Jesus nie kan skrywe nie, wat dan? Dan is jy nie bemagtig om sonde en die mag van sonde te oorkom nie. En wat dan? Dan bly jy stry teen sonde, opstaan en val, en opstaan en val, en opstaan en val, en opstaan en val, tot jy dag dood is. Ons sien dus hier, dat Christus self die nieuwe bekeerling besny, nie deur sy fysieke voorheid te verwyder nie, maar deur sy sondige natuur, die ou mensgees dood te maak en te begrawe. Ek het julle gisteraand vertel van die Argentyne wat sê, I kill you in the name of Jesus Christ, wanneer hulle die ou doop. Die skrif noem hierdie soort besnijdenis die besnijdenis van die hart. Het is baie belangrijk om hier op te let, dat die tekst nergens sê dat die doop die besnijdenis vervang het nie. Inteendeel, dit sê dat hier die besnijdenis van die hart wel plaasvind, by of tydens die doop. Besnijdenis in die Nieuwe Testament is alive and well, ons het gestrand daarby stilgestaan. Niks het dit vervang nie. Al wat anders is, is dat besnijdenis aan die voorheid verander het na besnijdenis van die hart. Besnijdenis van die hart vind plaas wanneer God sy Torah op ons hart of ons innerlijke vlees skrywe. Ek gaan nie vir julle die vertalingsopties verduidelik nie, ek dink ons het genoeg daarover gesê. DNA besit die vermoë om te kan skrywe. Gister so vinnig na aangeraak, dit bevat vier letters, en die microbioloog sal hopelijk nou met my saamstem. Dit bevat vier letters, namelijk adenine, cytosine, guanine en timine, die van julle wat matriek biologie het, sal weet waarvan ons praat, die vier nukleotide, wat op hulle beurt woorde kan noem. Dit is die letters wat die woorde vorm. DNA bestaan uit twee dele, daar is een genetische deel en een nie-genetische deel. Die genetische deel is maar net 3 tot 5% van die DNA helix. En 95 tot 97% is deel van die nie-koderende deel. Die deel wat die ouwens in die verlede genoem het junk DNA. Die woorde van die nie-koderende deel van menselijke DNA besit skynbaar die eigenskappe van een menselijke taal in kodevorm. Ek verduidelik het op die Kundalini-DVD's volledig. Hulle het gaan toetsen doen. Hulle het letterlijk die woorde wat op DNA geskryf staan, het hulle die taaltoetsen gesit. En hulle het achtergekom dat het bevat die selfde patroonmatigheid van een menselijke taal wanneer dit gekodeer word. Met ander woorde, as jy soos in die militair gedoen word, menselijke taal of een boodskap wat jy van een ou na ander ou te stuur, as jy het kodeer, sodat die vijand dit nie kan onderskep en lees nie, dan stuur hulle in die militair die boodskappe, as jy dit onderskep, stuur hulle dier hierdie toetse om te kyk of het hoegenaamd een menselijke taal is wat daar staan, of is het sommer net iets wat die vijand van my gestuur het om my mee bezig te hou. As hulle nie die taaltoetse slaag nie, dan probeer hulle dit nie eers ontcyfer nie. Toe vat hulle DNA en stuur die dieselfde toetse en hulle kom achter, dit lyk net, bevat precies dieselfde patroonmatighede as een menselijke taal in kodevorm. Dis waar die navorsing tans staan.
Of dit wel een menselijke taal is, dat weet ons niet, maar ons weet tenminste twee eigenschappen van die menselijke taal kom daarvoor. Die woorden van die nikoderende deel van die menselijke DNA besit skynbaar die eigenschappen van een menselijke taal in codevorm. Dus moontlik dat God wel sy tore letterlijk op ons vlees encodeer. Sal het nie wonderlik wees as die wetenskap ons wys hoe staan die tore op ons junk DNA geskrywe. Ek wacht vir die navors. Veranderde gedrag na bekering. Volgens genetici impliseer veranderinge, nou moet jy moeilik, nou moet jy waarheid wakker wees. Impliseer veranderinge van ons nikoderende DNA, veranderinge van ons wilsfunksie. As ek dit nou vinnig net kan verduidelik vir die ons wat een bietjie meer wil weet, ek weet ook nie verskriklik baie daarvan nie, want dis wat die genetici vir my gesê het. Op jou junk DNA, hulle het nou begin achterkom wat die junk DNA doen en wat die funksies daarvan is. Onder andere, om het voorbeeld daarvan te gebruik, een kindje wat gebore word, sy DNA en jou grootmens DNA bevat dieselfde kodes om bijvoorbeeld die enzym lactase te vervaardig. Wat doen lactase? Lactase is een enzym wat je maag gebruikt om lactose, wat melksuiker is, te verteer. Het andere woord, hier drink die babiekie melk van sy ma, en sy, die melk gaan naar sy maagie toe, lactase word afgeskei, en die lactose in die melk word daardoor verteer. Waar kom die lactase vandaan? Daar is een sekere deel van die DNA, wat die code bevat om die enzym te vervaardig. Dan, skynbaar, vir geen besondere reden nie, op 5 of 6 jarige ouderdom, is daar een switch op die code, wat dan afskakel. Die code is nog altijd daar, maar daar is nie meer toegang tot die code nie. En hy hou op om lactase te vervaardig, en jy kan nie meer lactose verteer nie. Grootmens kan nie lactose verteer nie. Het jy dit geweet? Want jou code is op jou DNA het afgeskakel. Hulle weet tans nog nie hoekom jy die switch flip nie. As my navorsing in die area het natuurlijk aan die gang op jy die stadium. Dis een voorbeeld. Toe kom hulle achter, dat wanneer een persoon, een levende persoon, wanneer hy een wilsbesluit neem, met andere woorde, hier is een klomp opties en hy kies die optie uit die klomp, dan kom hulle achter, dan flip daar switches op jou DNA. Ek praat nou gewone microbiologie, mense, dis feite. Maar hulle kom toe achter, die omgekeerde vind ook plaas. Wanneer daar switches flip op jou DNA, dan neem jy een wilsbesluit. Dit beteken dat dit so kon gebeur, dat wanneer jou DNA verander, daar sekere switches flip, wat jou wilsfunksie verander. Wat jou ander keuses laat maak, as wat jy in die verlede sou geneem. Dit beteken, dat sou dit waar wees, dat God sy Torah op jou DNA inprogrammeer, dat dit jou keuses gaan verander, wat jy in die lewe doen. Hoi, hoi, hoi. Met ander woorde, as ons DNA verander, verander ons wil en keuse uitoefening, kan dit dus wees dat, wanneer God sy Torah op ons innerlijke vlees skryf, tydens ons doop, ons keuses begin verander om ooreen te stem met sy wil soos geopenbaar in sy vlees Torah. Met ander woorde betekent dit, dat die feit dat ons hart besny word tydens ons doop, juist dit die sneller mechanisme verskaf vir 'n veranderde lewe volgens God se wil. Is dit dalk die rede waarom Satan deur die eeuwe so hard geveg het om die gelowige doop uit te roei en te verknoei? Want as hy dit kan reg kry, wat kry hy reg? Hy kry reg dat Christene se lewens nie verander nie. Want Jesus kan nie skryf nie. En hulle lewe van staan en val, en staan en val, en staan en val. Is dit ook die rede waarom die doop so 'n eeuwe oue twispunt is onder gelowiges? In hierdie verband is dit baie interessant om historiese feite in verband met gelowige gedooptes en op daai stadium wreed vervolgdes en baba gedooptes tydens die reformatie era onder die oë te neem.
Mense, wat is die som totaal van dit wat ons sê? Vir baie jare lang is daar in die akademiese arena rondom doop heen en weer geredeneer oor hierdie saak. Die kant toe en daai kant. Maar een ding waaroor albei kante altyd saamgestem het, is dat die doop is slegs 'n simbool. Die doop verander niks. Dit is net 'n simbool. Ek hou vandag aan julle voor dat by die doop Jesus sy vleesdore op jou hart skryf. Kolossense 2, dis wat daar staan. Daar gebeur iets by die doop. Dis nie net 'n simbool. Goed, kom ons gaan kyk na wat met die gedooptes, die groot gedooptes en die klein gedooptes, soos ons in die ou tyd gepraat het, in die reformatie era, gebeur het. Die volgende getuienisse is deur vervolgspeerders gegee. Kyk hoor vir my. In daai tyd was daar mos nou die inkwisisie. Julle het hopelik iewers in die laerskool geleer van die inkwisisie. Wat was die inkwisisie? Onthou, kerk en staat was nie geskei nie. Met ander woorde, die staat het die kerk bemagtig om 'n hof aan te stel wat uitvoerende magte gehad het en daai hof het dan ketters uitgereik en uitgesniffel en hulle voor die hof gedaag en hulle is dan verhoor en as hulle verhoor is en skuldig bevind is, dan is hulle op die brandstapel verbrand. So dis hoe dit gewerk het. En hierdie spioene van die inkwisisie was die hele gemeenskap vol, hulle het mense gesoek wat ketters is. En so het hulle gesoek in daai tyd spesifiek na mense wat genoem is Anabaptiste. Wie was die Anabaptiste? Anabaptiste was hierdie ouens, hierdie wederdopers, hierdie ouens wat mense gedoop het wanneer hulle tot bekering gekom het as volwassenes of as kinders wat al verstand het en hulle met onderdompeling gedoop het. Ketterij, sê die Rooms-Katolieke kerk. As jy dit doen, verbrand ons jou op die brandstapel. En ons is bereid om tussen 50 en 100 miljoen van julle so te verbrand. Die volgende getuienisse is deur hierdie vervolgspeerders teruggerapporteer aan die inkwisisie. Hoor wat sê hulle? Hulle sê, hulle praat van 'n spesifieke gesin, hulle sê, omdat hulle hulle kinders so sorgvuldig en vroom groot maak, en omdat hulle nie in die gewoonte is om te vloek en te vervloek nie, daarom word hulle verdink van anabaptisme. Nou toe nou. Tweede een. Omdat hy nie vloek nie en 'n onskadelike lewe lei, daarom word hy verdink van anabaptisme. Omdat mense hom al so lank ken, omdat hy nie vloek risie maak of sulke goed doen nie. Daarom moet hy 'n anabaptis wees. Bring jy die kloukie by die oor? Die res van die gemeenskap, wat as babas gedoop is, vloek, vervloek, maak risie, en al die goed is. As jy dit nie doen nie, moet jy anabaptis wees. Want dis net hulle wat nie sulke goed doen. Kan die mens jou game so weg? In die reformatie era al, het mense wat deur gelowige doop gegaan het, in verifieerbaar meer oorwinning oor sonde gestap as baba gedooptes. Soveel so, dat dit as getuienis voor 'n strafhof kon dien. Want hulle gedrag het verander toe die vleesdore ingeprogrammeer is. Hulle wilsfunksie het verander. Die baba gedoopte sin het nie verander. Omgekeerd is andere vrygespreek van anabaptisme op grond van hulle swak gedrag. As jy lekker vloek en lelik optree, dan is jy alright. Dan is jy nie anabaptis nie, want die anabaptis is nie seker. In skrille kontras hiermee erken Martin Luther, hy skryf die volgende, hy sê, dogma, met ander woorde die beoefening van theologie, dogma en lewenswandel, hoe jy jou lewe lei, moet van mekaar geskei word. Onder ons mense, die gereformeerd is met ander woord, is die lewenswandel net so treurig, soos onder die pausgesind is. Hy sê,
Met ander woord, ons het nou deur hierdie vreselike oefening gegaan van die reformatie en die paus wou my doodmaak en ek moes gaan skuiling soek by die prins om my te beskerm teen die paus en ek moes vir my lewe vlug en nou het 'n nuwe doktrine uit die Bybel uit vir die mense geleer, Duitse Bybel wat hulle kan verstaan. Ons doop hulle nog steeds klein. En die eindresultaat is dat hulle lewenswandel net so lyk soos die Rooms-Katolikes. So wat het jy nou eindelijk bereik, Martin Luther? Ons opponeer hulle nie, met andere woorde, ons gereformeerdes, opponeer nie die pauslikkers op grond van lewenswandel. Ons is nie competitie vir hulle. Maar, sê hy, om besig te wees met doktrines, dat is die ware Jakob. Jy moet nou nie die lewenswandelstories die mekaar maak met doktrines, met theologie nie. Hy sê, die twee moet geskei word om mekaar af. Hy sê, om bezig te wees met die doktrines, dis die ware Jakob. Met ander woorde, ek, Martin Luther, gaan my bezig hou met doktrines en theologie en die goeders, gaan julle maar, wees julle maar soos die Rooms-Katolieke. Ek beoefen theologie. Teenoor Swinkveld erken Luther ook, onder ons mense is daar geen verbetering in lewenskwaliteit. Dis reeds vanaf die vroegste dae van die reformatie af duidelik dat gelowig gedooptes en verifieerbaar meer oorwinning oor sonde gewandel het as baba gedooptes in sodanige mate dat dit as getuienis voor 'n strafhof kon dien. Ongelukkig het Luther se beheptheid met theologie en doktrine hom die punt laat mis. Hoe behept was hy met theologie en doktrine? In sy voorwoord tot Johan Arendt se boek Ware Christendom verklaar Luther trots die volgende. Hy sê: "Mag God beskik dat soos hierdie boekie versprei ons sal sien dat die Duitse theoloog, sonder twyfel, die beste theoloog is." Hy was in competitie met sy petiers. Hoe kom ek uit die verseelde waterverbond uit, wat my ouers namens my met die hemelkoninge nagegaan het? En nou kom ons by die praktiese implikasies. Daar bestaan minstens 3 algemeen aanvaarde regsgeldige wyses om 'n kontrakse effek nietig te maak. Dis nou in die gewone regspraktyk in die natuurlike realm waarvan ons nou praat. Hoe kom 'n mens uit 'n kontrak uit? Weet julle? Praat gou met mekaar. Hoe kom 'n mens uit 'n kontrak uit as jy uit 'n kontrak uit wil kom? Jy het geteken, gesign on the dotted line, regsgeldige regsdokument. Hoe kom jy daar uit as jy wil uitkom? Hoekom is dit belangrik dat ons dit verstaan? Want met jou klein doop is daar 'n verbond gesluit, 'n kontrak met die Hemelkoning. Jy moet uitkom uit die ding. As jy 'n kontrak breek ingaan, as jy nog 'n nog groter moeilikheid. Hoe kom jy uit? Sê weer? Sy gaan soek vir 'n loophole. Sy gaan net vir 'n prokureur gegee en sê, kry vir my 'n gat in die ding. Hier is 'n paar goeie aanbiedinge, wat ek hoor. Kom ons kyk na hulle. Die eerste geldige manier om uit te kom, is jy beding kwytskelling deur die tweede party. Met ander woorde, as ek en James, om nou gestrandse voorbeeld te weer op te haal, ons moes hier die brugstorie met mekaar aangaan. Onthou julle nog? Ek is die bouer, hy is die eienaar. As ek nou na hom toe gaan en vir hom sê, "Hey James man, ek het nou fout in my berekening gemaak, dis nie, ek moet jou eintlik baie meer geld vra, hierdie ding gaan nie werk nie, ek het in elk geval die tyd nie, my dogter oor see het nou siek geraak en ek moet nou so toe gaan en ek is regtig nie nou in 'n posisie om jou kontrak na te kom soos wat ons aanvanklik ooreengekom het." Dan kan James, as hy nou 'n goeie Christen is, kan hy vir my sê, "Ag, Eben, is alright. Is alright. Kontrak is tussen my en jou, ek gaan iemand anders te kry om die job vir my te doen. Gaan jy na jou dogter toe en gaan kyk wat sy alright is." Gaan dit werk as James nie hemelkoningin is? Nee. Want die hemelkoningin sê in die Ou Testament, "I sit on my throne, I will never be a widow, and I will never lose my children." As sy eers die hoek in jou mond het, gaan sy jou nie weer laat wegswem nie. Hierdie methode gaan nie werk nie. Het gaan nie help om na die Hemelkoningin toe te hardloop en te sê, "Ey Hemelkoningin, ek het nou probleem nie. Kom ons keer hier die twee kontrakte op en ons vrye prokureur om sy nog te verbrand en is dit nietig verklaar."
Het gaat niet werken. Dat is de tweede manier. Je koopt jezelf uit die contract. En dan word ik ga naar James. Ik zeg van, luister James, ik heb een probleem met die brugbouwerij van ons. Ik wil graag uitkomen met die dingen. James zegt, ons de contract. Je is gebind, je tracteert. Dan zeg ik, ik heb een pel, wat ook een bouwer is. Hij is nogal, hij heeft een bij grotere praktijk als ik. Grotere firma. Is het eruit met jou als hij het voor je komt? Hij doet eigenlijk nog beter werk als ik. Hij zal het voor jezelf tijd doen, voor diezelfde prijs doen, en dan gaan het vinniger afleveren, want hij heeft meer werk mee. En als James nou een goede zakenman is, wat zou je zeggen, James? Hij zegt, ja, het kan werken. Kijk, hij kreeg wat hij wel gehad heeft. Wat doe ik? Ik kreeg iemand om mij uit te kopen uit die contracten. Dus ik kreeg dit daar onder die sokkerspelers. Sokkerspeler heeft een contract met Man United. Hij wil niet meer van jij, Man United speelt niet, want hij houdt niet van de africhter nie. En een andere club contracteer om. En hij vraagt die club om uit te kopen uit zijn contract uit. Wat hij met die club heeft. En hulle betaal die geld oor aan die club voor hoe hy ingekomen met het bedrag. Contract is niet terugverklaar en hy gaan speel voor een andere club. Is ons allemaal bij? Als James die hemelkoning is, gaan dit werk. Nee. Zij gaan niet zitten over daaien. Hij zei, die hoek is in jouw bek en in jouw bek gaat hij blij. Dat is die laatste optie. Als ik en James een contract met elkaar zeggen, ik ga het doen. Hij kan maar op mijn graf komen springen. En hij kan vloeken en skel en skree daar. Maar een brug gaat hij niet uit mij uitkrijgen. Bij afsterven. Game over. Niks kan meer gebeuren. Nie. En die recht erkent het. Ik is niet meer verplicht tot die contract, nie, want ik is dood. Hulle kan nie ou aanskrijven wat in die hemel zit. Gaan dit weg. Als James die hemelkoning is. Dit moet weg. Zij kan maar net zo kwaad raken als wat zij wil. Zij kan maar alleen ook in controle. Ik is niet meer aan die hoek. Die eerste twee opties is niet levensvatbaar. Die hemelkoningin, bij nummer 1, gaan beslis niet instem tot kwijtschraling. Nummer 2, Jezus, mijn rijk vriend, die ander contracteer, gaan niet tot een eerst met een contract met haar aangaan. Nie. Hy wil niks met haar te doen. Nie. Die enigste levensvatbare optie is. Sterf. En dis precies wat gebeurt. Luister mooi. Wanneer jy jouself as 'n gelowige laat doop. Jy sterf saam met Christus, wat beteken dat die baba, nou moet jy mooi luister, want dis die meganisme, dat die baba met wie die hemelkoningin die contract het, nie meer lewe nie. I kill you in the name of Jesus. En dis geen contractverpligtinge meer het nie. Nadat jy gedoop is as gelowige, sweer jy jou baba doop af. Mensen, kan ik het dik onderstreep. Baie ouens kom tot die oortuiging deur die Heilige Gees, ek moet my as gelowige laat doop. En hulle laat doop hulle so. Dis reg en is goed, maar is nie klaar nie. Jy moet jou baba doop afsweer. Hoekom? Want die hemelkoningin is slim genoeg om te weet dat daar honderde en duisende en waarschijnlijk miljoenen van die baba gedooptes op die aardse oppervlak rondkriel, wat niet die mechanismes verstaan nie. En dan komt zij en zij roept die balje en zij bestelt een dagvaardiging aan jou. Ik wil mijn pond vlees, ik heb een contract met jou. Jij is niet meer dezelfde persoon, nie, maar zij vat haar kans, want zij denkt, je gaat haar niet uitvangen. In het werk met die meeste mensen. Want als je niet van Jezus in die hofzaal van God die Vader als jouw procureur kan roepen en zeggen: ik is niet diezelfde persoon meer. Nie. Wat gebeurt dan? God is rechtvaardig met allemaal. En als daar niet getuienis is tot die teenoorgestelde, nie, dan krijg je die aanzoeker zij wel.
Is jy met my? Is dit hoe hof werk? As jy nie jou getuienis kan inbring nie, kan jy goeie sake as wat jy wil. Regter gaan nie in jou guns beslis nie. Ons moet die meganismes verstaan, sodat ons daai aflegging kan doen en kan sê, ek is nie meer dieselfde persoon nie, jy is by die verkeerde adres. Daai persoon wat jy soek is dood. Actually, ek het jare en 'n half gelede in 'n nuwe huis ingetrek. Nee, nuwe huis nie, 'n ander huis. Die persoon wat daar gebly het is oorlede, een van die persone wat daar gebly het. Ons het hoeveel aanskrywings gekry in ons huis. Die briewe daar op van wow, it's off. Die een, want daai rekeninge ekers, betaal asseblief. Ek meen as ek nie geweet het die brief is nie vir my nie, sou ek moes betaal. Die brief is by my afgelewer. Wat doen ons? Skryf agterop. Person deceased. Return to sender. Mense, dis wat ons moet begin leer doen. Person deceased. Return to sender. As jy het nie doen nie, gaan jy nie joy kry. Jy bid die volgende. Jy sê, Jesus, ek bely die onkunde van my ouers wat my as ongelovige baba met water laat besprinkel het. Ek besef nou dat dit 'n gruwelike sonde voor u was en dat my baba doop 'n verbond met 'n demoniese owerheid gesmee het. Vergewe my asseblief. Jesus, ek aanvaar u vergifnis, omdat die skrif sê dat wanneer ons ons sondes bely, u getrou en regverdig is om dit te vergewe. Ek maak hiermee ook 'n keuse om my ouers vir hulle onkunde en die gevolge daarvan te vergewe. Ek verklaar dus nou uit geloof in Jesus Christus, dat ek saam met hom in die doopwater gesterf het. Daarom verklaar ek my verbond en geestelike kontrak met enige demoniese entiteit nietig en verloon daardie verbond en doop in hulle geheel. Ek gee alles wat ek ooit van hierdie entiteit ontvang het terug en verklaar dat ek in alle tyd en ewigheid nooit weer enig iets van haar af wil hê nie. Ek verklaar dus hiermee 'n geestelike egskeiding tussen myself en hierdie entiteit vir alle tyd en ewigheid in Jesus naam. Jesus, ek bid dat u hierdie gebed en verklaring met u bloed sal verseël. Amen. Jy kan dit nie bid as jy nie as gelowige gedoop is nie. Want jy's nog nie dood nie. Staan jy met my? Hoe herstel ek die skade as ek uit onkunde my kinders as babas laat doop? Dis relatief eenvoudig om die skade in Jesus naam ongedaan te maak. Indien jy self nog jou kind se geestelike voog is, met ander woorde, jy kan namens jou kind regsgeldig optree. Dit wil sê, as jou seun nog jonger is as 13, of jou dogter nog jonger is 12 is, hoekom 12 en 13? Dis die ouderdom waarop Joodse kinders geestelik mondig raak, deur middel van die bar of die bat mitzvah. Is julle allemaal met my? Jy word nie op 18-jarige of op 21-jarige ouderdom geestelik mondig nie. Wel op 13 of 12 jaar ouderdom. Indien dit die geval is, bely jou eie onkunde en sonde voor die Vader, in Jesus naam, en vra om vergifnis. Indien jou kind oud genoeg is om te verstaan, vra vir hom of haar om vergifnis. Onthou, dis nou as jou kind jonger as 12 of 13 is. En bid dan die res van die bogenoemde gebed, en maak die betrokke verklarings namens jou kind, as sy of haar wettige geestelike voog, want jy is nog dan op daai stadium jou kind se voog. Maar as jou kind nou ouer as 12 of 13 is, wat dan? Dan raak dit moeiliker. Dan is die kind geestelik mondig en moet sy of haar eie geestelike besluite maak. Sy of haar eie gebede bid en sy of haar eie verklarings aflê. Dit raak selfs nog ingewikkelder as kinders reeds die huis verlaat het, of selfs reeds getroud is, en as vrou dalk onder 'n andersdenkende eggenoot se gesag staan. Then you got a big problem. Belangrik om te onthou is die volgende. Deur vir 'n begin jou eie sonde voor die Vader te bely, maak jy dit vir jou kind makliker om dit self te doen. Dis nou as jou kind al 'n bietjie groot is. Bely ook jou sonde teenoor jou kind en vra hom of haar vergifnis, of die kind met jou doopoortuiging saamstem of nie. Indien hy of sy nie self gelowig is nie, of wel gelowig is, maar nie as gelowige gedoop wil word, of sy of haar babadoop wil afsweer, bid dan getrou vir jou kind.
Jesus se heilswerk opereer oor geslagte heen. Hy sal jou gebed verhoor, want hy is 'n God van die geslagte, van die generasies. Dis hoe hy werk. Hy verstaan jou gebed. En dit is die einde van ons presentasie vir vandag. Daar is vir iemand wat ek gevra het, voordat ons die verloningsgebed nou gaan doen, en die gebed van belydenis. Ek het vir iemand gesê, jy moet jou hand opsteek en vraag, vra jou vraag op die stadium. Maak het een verskil wie een mens doop. Met andere woorden, jy sit dalk waarschijnlijk op die stadium mense hier in die gehoor wat sê, maar nou wil ek myself laat doop, ek verstaan nou hierdie saak. Waar krijg ek nou iemand om my te laat doop? Nommer 1, enige Pinkster kerk, enige charismatische kerk sal jou waarschijnlijk bereid wees om jou te doop. Maar jy is nie lidmaat daar nie, jy gaan nie noodwendig aansluit daar as lidmaat of wat ook al nie, jy hoef ook nie. Maar ja, sulke mense sal jou doop. Mag een gewone gelovige jou doop? Ja, een gewone gelovige mag jou doop. Verkieslik moet so'n gelovige self as gelovige gedoop wees. Dit help nou nie iemand doop jou wat nie verstaan regtig waar het gaan nie, en self ook nie identificeer daarmee nie. Ek dink dit maak het een bietjie onsinnig. Ek weet nie wie van julle Floyd McClung se boekie gelees het, Living on the Devil's Doorstep. Het hulle bijvoorbeeld, dit is nou in die 60er jare wat dit afspeel. Hy was een van die leiers in YWAM. In Afghanistan het hulle toe al die Amerikaanse kinders wat van Amerika oorgegaan het na Indië toe om by die gurus se voete te gaan sit in die yogis, in die hippie era. Hulle het deur Afghanistan gekom en die Lord Wywamers het hulle nou daar gaan inwag en probeer ondervang voordat hulle Indië toe gaan. En sukses gehad met hulle bediening en dan het hulle, wou hulle nou sekere mense doop, maar daar is in Afghanistan is daar nie genoeg water om 'n ou te onderdompel. Hulle het gewoon net nie genoeg water nie. So wat maak hulle toe? Hulle vat 'n kombers en maak het nat met water. Dan rol hulle die ou toe in die kombers. Dan sê hulle, ons doop jou. Dan gaan hulle die hele rietmerel net met 'n kombers wat nat is. Nou ja, ek glo die Vader eer dit. Jy kan letterlik nie fisies genoeg water by mekaar kry in die land om 'n ou te doop nie. En as jy soveel water by mekaar kry, gaan jy dit nie gebruik vir het doop nie. As jy het verstaan, want dit is te kostbaar. So, mens moet nie reels maak rondom hierdie goeders nie, en wetties begin raak, en moet ek nou 3 keer onder die water ingaan, moet ek in Jesus' naam gedoop word, of is die naam van die Vader, Seun en die Heilige Gees, moet ek jou 2 minute lang onderhou, en kyk of hy sy asem kan hou. Mense, daai goed is petty. Iemand het my net een vraag daarover gevra, ek wil nie eers betrokken raak in daai type argumente nie, dis een kattengeveg. Ek het regtig groter gevegte om te wen as daai ene. So ek wil nie eers daar maar trokker gaan. Ok. Ek graag weet, as jy van tevore goed gedoop is, en jou hele leven nog omgekeer, en wat kan jy nie maar beter gevolg jou weer, kan jy dan weer laat doop, of in ons geval weet ons van mense wat hier gedoop is, en dan gaan hulle oor Israel toe, en dan wil hulle graag in die Jordaan gedoop. Ek het een standaard antwoord op die vraag, want ek kom baie dikwels voor. My standaard antwoord is 'n teenvraag. Hoe dood wil jy wees? Kan jy dooier as dood? Nee, jy kan nie dooier as dood nie. As jy een keer daar deur is, mens, is jy dood. In die flieks gebeur het partykeer, maar ek weet nie of het regtig in die regtige lewe gebeur nie, dat as jy ook klaar dood is en die skurke het om doodgemaak, of hulle om dan nog slaan en skiet nie. Sinneloos. Dit is regtig sinneloos. Jy kan dit doen, dit is moontlik. Dit gaan geen verskil maak nie. Maar dit is bietjie nie lekker bo in jou kop as jy dit doen nie. Ek wil sê, geloof is, as het so van modaal van gehoorsaam, hoe sal dit die situasie dat het werk doen om omgeer? Dit is een geldige vraag. Baie mense vraag die vraag, ek gaan dit om die bietjie bereer stel as wat jy het gestel het. Hulle sê, en dit is baie natuurlijke ding, ek meen, dit is te verwachte dat dit so sal gebeur. Hulle sê, maar die tyd toe ek gedoop is, het ek nie al hierdie goed verstaan nie. Ek het dit maar net gedoop omdat die mense, ek gedoen omdat mense gesê, dis wat nou moet gebeur. So, toe doen ek het nou maar, ek het dit nie regtig verstaan. Kom ek sê vir jou, toe jy gedoop is, en as jy hopelik op die rechte manier gedoop is, op die rechte tyd gedoop is, met ander woorde, net nadat jy tot bekering gekom het, dis die rechte tyd om gedoop te word, dan het jy van die koninkryk nog bitter min verstaan.
Jy splinter niet in die koninkryk. Dis te verwachten dat jy nie hierdie goed sal verstaan. Nie op daai stadium. So dit is regtig so, dat feitelijk 100% van alle mense wat ooit die gelowige doop gaan, op die regte tyd, soos wat dit bybels gedoen moet word, gaan vir jou sê, luister, daai tyd, het ek het hier regtig verstaan. Nou verstaan ek het beter. Nou wil ek wil dit ook graag weer doen. Sien nodig nie. Die ouens in die bybel, het dit net so sleg verstaan, op hy stadium wat hulle gedoop is. Want jy weet nog niks. Jy hoef nie weer te hardloop nie. Want die ding is, oor 10 jaar, van nou af, ga jy dit daar nog beter verstaan. Wil jy jou dan weer laat doen? En oor nog 10 jaar weer? Hoe dood wil jy wees? Ek verklaar jy dan, dat dit ongedaan gemaakt word, nie goed gedoen was. Correct. Jesus weet wat hy doen. Jy hoef nie te weet wat hy doen. Wat is die persoon wat jou doop, as jy denk is een gelovige, en jy denk hy weet wat hy doen? Wat is hy nie weet wat hy doen? Doen hy dit, of doen Jesus dit? Verstaan jy wat ek sê? Sê hy wat hy doen nie. Jy kon het self ook gedoen. Jesus wat hy doen. Hy is net die agent. Jy moet, as op die Satan so baie, die tweespalk wil saai, en in die mense eie lewe dit net vir jouself amper nietig wil verklaar, maar weet jy, ek het die ou gehad wat hy is voor toe geval toe hy gedoop was, en hierdie ou het dit en dit gebeur, en is as die duivel net die kerk wil hê, om weer die krip terug op jou lewe te kry, om te sê, weet jy wat, hier is nie geldig nie, daar is nie geldig nie, hier is die reg, daar is die reg. Skalk maak een baie goeie punt. Ek wil vir jou vraag, as jy nou op die oond jouself gelovig laat doop, nadat ek nou vir jou die geskiedenis van die gelovige doop geskets het, dink jy nou vir een oomblik die duivel is so stupid, dat hy jou dan gaan uitlos? Hy is nie stupid nie. Hy sou nie so baie sukses in die wereld gehad het as hy stupid was nie. Hy gaan binnen die gelovige doop realm, gaan hy controversie en stryery en verbreekte verhoudinge en wat alles gaan hy skep. Waar hy ook al dit kan doen, en waar hy die geleentheid gebied word om te doen, sal hy dit doen. Want hy is so bang vir die doop soos die duivel vir gesluipsteen. Wat my mense sê, jy kan een binding op jouself sit, as jy nie eers al jou sondes bely, dat jy jouself laat doop nie. Is dit so? Ek sal nie so ver gaan, om te sê, jy gaan binding op jouself sit. Is miskien goed dat die mense een bykie aandag gee aan die vraag, ons het bykie tyd daarvoor. Daar is ongelooflik, ek gaan nou redelijk ver aanhaal hoor, daar is ongelooflike weerstand in hierdie land van ons, teen, byvoorbeeld, die leer van bloedlynvloeke. In theologische kringen is daar ongelooflike weerstand daarteen. Met reg, want daar is nie bybelse voorbeelde daarvan, dat mense bloedlynvloeke bely het, enzovoorts. Hoekom is daar nie sulke voorbeelde? Want in die bybelse tyd het hulle dit nog reg gedoen. Die ou het sy sonde bely, wanneer? Toe hy tot bekering gekom het. Want dis hoe dit in die bybel staan. Dis die regte manier om het te doen. Met ander woorde, as hy overdag tot bekering kom, en ek is die ou wat hom tot bekering lei, dan is het my plig voor die vader, om hom te begelei in sy sonde bely te doen. En dees daarvan dat ek dit besef hoe belangrijk dit is, en hoekom dit gedoen moet word, en ek kry die voorreg om iemand tot na Jesus toe te lei, of tot bekering te lei, kyk, ek sal my voete stamp, en ek sal my handen swaai, en ek sal hom buig as het moet, maar bely sal hy bely. Want as ek dit nie doen as faciliteerder nie, dan gebeur die ding wat die theoloog teenskop met reg. 20 jaar na sy bekering, beland hy in 'n ander ouse beradingskamer. Dan is hy al deur 3 egskeidings, sy kinders is in drugs en dwelms, hy ly aan syfilis, en sy finansies is geruineer. Nou soek hy help. Want die faciliteerder, toe hy tot bekering gekom het, het om nooit gehelp om sy sondes te bely. Nou moet die faciliteerder in die beradingskamer, 20 jaar na die tyd,
Dit doen wat die faciliteerder 20 jaar geleden moest doen. En vir hom help om sy sondes te bely. En dit staan nie in die Bybel nie, want in die Bybel het hulle dit nog reg gedoen. Verstaan julle wat ek probeer sê? Ons moet dit reg doen. Want aan die kant van die ewigheid moet die ou loskom van sy sonde en van die duiwelse toegang tot sy lewe. Daar moet hy sy sonde bely. Hy moet nie sy sonde bely om in die hemel te kom nie. Hy moet sy sonde bely sodat hy aan die kant 'n sinvolle, vrugtevolle, oorvloedige lewe kan lei. Dit is waar, en ek vermoed dis waarna jou vraag verwys. Jy sit nie vloeke op jouself as jy nie jou sonde daar bely. Die vloeke hou net aan. Dis wat gebeur. En vir die volgende 20 jaar sit jy onder die vloeke en as jy alles, uit alles uit is, dan soek jy help. En dan moet die arme berader, dit wat al 20 jaar gelede gedoen moes gewees het, dit moet probeer ondervang. Ek wil graag vraag, kan een mens nie jou eie sonde belydenis doen voor die Here Jesus Christus, as ek goed doen nie? Is dit om weer iemand te gaan nie baie, dan soos die katholieke die in verskoning te vraag? Maar dit voel vir my, jy moet alweer weer iemand gaan. Of is dit omdat jy dan die kennis het? Daar's twee scenario's, sou ek sê, wat die mens verskillend moet hanteer. Wanneer iemand tot bekering kom, gaan hy gewoon nie weet hoe om sy sondes te bely nie. Hy het nog nooit so voorheen so iets gedoen nie. Dan het hy waarskynlik iemand nodig om hom net te begelei. En ek kan regtig vir julle sê, mense, en ek glo dit is 'n gesonde benadering tot die so 'n proses. Wanneer ek die voorreg kry om iemand na Jesus toe te lei, soos ek sê, ek sal my hande swaai, en ek sê, as het moes sal ek om weghok, ek nog nie nodig gehad nie, maar ek probeer so vinnig as moontlik daarna vergeet wat hy die jou gesê het. En die Here Jesus help my om te vergeet wat hy gesê het. Ek het geen saak daarby om al sy smerighede te probeer onthou nie. Maar die vraag is, kan jy self leer Jesus gaan? Daarna, as hy al een keer gegroei het in Jesus Christus, ja, dan kan hy sy eie sondes bely. Maar selfs dan, sê die skrif, bely julle sondes eerlik en openlik teenoor mekaar. Dit sê nie, gaan bely dit teenoor die priester, en die priester bely nooit teenoor jou nie. Dis in Roms. Bely dit teenoor mekaar. Hy bely teenoor mekaar, sê ook nie dat julle gered kan word, dat julle gesond kan word. Laat julle gesond kan word, baie dankie. Baie dankie. Dis vir hierdie kant van die ewigheid, dis nie vir die ander kant die ewigheid, dis hierdie kant. Dat ons ons oorvloedige lewe kan lei. Goed, dan gaan ons oor na die belydenisgebed toe. Kom ons maak net 'n reëling met mekaar, dat wanneer ons hierdie sondebelydenis doen, julle kan dit nou nie saam met my lees nie, dit gaan nie prakties werk nie. So wat ek gaan vra is, skyfie vir skyfie, soos wat ons 'n skyfie aan die onderpunt van die skyfie kom, ek gaan dit vir julle voorlees, dan gaan ek 'n pause laat, en dan kan jy net sê amen, as jy verkies om daarmee saam te stem. As jy nie daarmee saam stem nie, hoef jy nie amen te sê nie, niemand gaan vir jou snaaks aankyk of jou kamer uit, ja nie, dit is jou verantwoordelikheid voor die Vader. Dit is een saak tussen jou en hom. Goed, kan ons dit so reël? Dit is vir allemaal aanvaarbaar? Goed. Gebed van sondebelydenis. Vader, ons verskyn voor u in die naam van Jesus van Nazareth, u seun wat in die vlees na die aarde gekom het om u verbondsbeloftes te vervul. U sê in die skrif, dat as ons sondes bely, u is getrou en regverdig om ons dit te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Daarom bring ons nou die volgende sake voor u regterstoel en bely dit voor u met opregte berou. Ons hoef nie nou al amen te sê nie. Vader, ons bely ons onkunde oor en gebrek aan belangstelling in u verbond. Ons bely dat ons besef het dat ons onkundig het, maar dat die verantwoordelikheid om hieroor tot kennis te kom namens onsself aan andere oorgelaat het. Ons bely dat ons deur nagmaal te gebruik, u verbondstekens gebruik het sonder om ooit die moeite te doen om self na te speur wat u verbondsklausules behels. Sodoende het ons u verbond misverstaan en het keer op keer verbreek. Kom ons sê amen. Ons bely dat ons in eie krag die vereistes van die kliptore probeer nakom het, in plaas van om in geloof na u Heilige Gees se stem te luister. Ons bely ook ons traagheid om te leer hoe die stem van u Heilige Gees klink, sowel as ons traagheid om op hom te wag. Kom ons sê, amen. Ons bely ons onkunde oor die doop, dat ons 'n heidense waterritueel
op gelijke vlak met die bloedverbond gestel het. Ons bely dat ons nooit die betekenis van die doop ondersoek het nie, en te midden van ons bewustelijke onkunde selfs ons eie weerloze kinders aan hierdie heidense ritueel onderwerp het. Ons bely dat ons te midden van ons eie onkunde onbesonde gedagtes van meerderwaardigheid en groter kennis gekoester het teenoor diegene van ander oortuigings wat hulle self as gelowiges laat doop het. Kom ons sê, amen. Ons bely dat ons en ons ouers in onkunde en misplaaste vertroue in kerkleiers en hul teologie as geestelike voogde namens ons kinders via die babadoop 'n okkultiese verbond gesny het tussen hulle, ons kinders, en 'n demoniese owerheid. Ons bely dat ons hierdie verbond deur die betrokke demoniese owerheid laat beseël het en onsself sodoende onder hierdie owerheid se gesag gestel het. Ons bely dat ons en ons ouers deur die ritueel van die babadoop geestelike deure oopgemaak het vir watergeeste om ons en ons kinders te tuister, te bind en te beset. Kom ons sê amen. Ons bely dat ons betrokkenheid by hierdie owerheid en watergeeste is geestelike sluier oor ons oë getrek het wat ons verblind het, sodat ons nie geestelike dinge kon insien of konseptualiseer nie. Ons bely dat ons geheel met hierdie owerheid ons en ons kinders oopgestel het vir daardie sondes wat algemeen as die domein van die hemelkoningin beskou word. Kom ons sê amen. Ons bely dat ons swakheid vir hierdie sondes as gevolg van die babadoop dikwels daartoe gelei het dat Christene se huwelike verbrokkel het, Christen mans en vroue gevangenes deur pornografie, Christene vasgevangenes in gay wees en lesbianisme, Christen paartjies nie kinders kon hê nie, vroue probleme mense se gesondheid knak, bedieninge gekelder is deur die Jezebel gees, ons kinders gevangenes deur dwelms en die okkult, ons mans gevangenes deur vrymeselary en die najaag van geld, moordgepleegers. Kom ons sê amen. Vader, ek vra dat U my en my voorgeslagte in die naam van Jesus vergewe vir al ons onkunde en sonde. Ek bely dat my geesmens deur geloof in Jesus wederbaar is, deurdat ek saam met Jesus gesterf het en my hart sodoende besny is toe Jesus U instruksies op my hart en my vleesmens geskryf het. Ek bely dat U vir my 'n nuwe geesmens saam met Jesus uit die graf opgewek het en ek sodoende uit die God van Abraham, Isaac en Israel gebore is. Kom ons sê, amen. Ek bely dat hierdie proses prachtig versimboliseer word deur die onderdompelingsdoop van gelowiges en dat ek daardeur my diepe identifisering met Jesus se dood op Golgotha en sy opstanding uit die graf van Josef in die openbaar bely. Daarmee bely ek saam met Paulus. Al wat ek wens is om Christus te ken, die krag van sy opstanding te ondervind en deel te hê aan sy lyding, deur aan hom gelyk te word in sy dood. In die verwagting dat ek self deel sal hê aan die opstanding uit die dood. Kom ons sê amen. Dankie Jesus dat U deur U gehoorsaamheid tot die dood 'n ontsnappingsroete geskep het wat ons red uit al die benoudhede waarin ons onsself begewe het. Was my en my kinders asseblief skoon van enige vuilhede wat aan ons kleef as gevolg van die babadoop. Ons prys U naam. Kom ons sê, amen. Babadoop verloningsgebed. Nou hierdie gebed moet verkieslik gebid word nadat 'n persoon homself as gelowige deur onderdompelingsdoop laat doop het en boostaande verloningsgebed gebid het. Met ander woorde, nou gaan ons 'n streep trek hier in die gehoor en vra dat net die wat deur onderdompelings gelowige doop gedoop is, hierdie gebed verder saam met ons bid. Dis nie dat ons wil diskrimineer teen die ander nie, dis net 'n kwessie van daar sekere werk wat gedoen moet word voordat hierdie gebed gebid kan word. Is dit alright met julle? So ons wil nie vir julle kwaad maak of julle uitsluit nie, maar ons wil wel vir die ouens wat wel al daar is, wil ons die geleentheid gee om dit so te doen. In die naam van Jesus van Nazareth, wat in die vlees na die aarde gekom het, verloon en verwerp ek en my kinders die doopleer van Augustinus, die Romeinse kerk, Origenus, Irenaeus, Cyprianus en Calvin. Ek verloon en verwerp ook die Calvinistiese uitverkiesingsleer, soos geformuleer op die synode van Dordrecht, wat as motief vir die doopleer dien. Kom ons sê, amen. Ek bely dat ek in Christus uitverkies is, en dat God se uitverkiesing buite die beperkinge van lineêre tydsverloop en oorsaak en gevolg of kausaliteit staan.
Die bewys van my uitverkiesing is te vind in die kragtige werking van die Heilige Gees binnen my, deur die hoor van sy stem, die dra van sy vrugte, die manifestatie van sy gawes, en dat hy my herinner aan Jesus se woorde. Kom ons sê, amen. In Jesus naam verloon ek die leen, dat die doop in die plek van die besnijdenis gekom het, en dat die babas van gelovige ouers dus deur die baba doop in die nieuwe verbond ingesluit word. In Jesus naam verloon ek ook die leen, dat die baba se hart deur geloof by die baba doop besny kan word. Ek bely dat geen gelovige ouer, selfs as geestelike voog van sy kind, voor God oor die bevoegdheid beskik om namens sy kind geloof in hom of haar te bewerk, of die een of ander vooruitwerkende doopritueel te magtig nie. Kom ons sê, amen. Ek bely dat die water van die doop nooit bedoel was om 'n teken van 'n verbond te wees nie, maar dat dit soos die Ou Testamentiese vloed en die Rooi See dien as 'n watergraf, 'n graf wat 'n skeiding maak tussen my vorige lewe en my nuwe lewe. My ou lewe was onder die gesag van reëse of slawedrywers en my nuwe lewe onder die gesag van Noag of Moses, die tipes van Jesus. Kom ons sê, amen. Ek bely dat ek deur geloof en hartsbesnydenis in 'n bloedverbond met Jesus Christus staan, en dat die tekens daarvan nie die waterdoop is nie, maar die brood, die vlees en die wyn of die bloed van die verbondsmaal of die nagmaal is. Amen. Kom ons maak die oortoe. Hemelse Vader, baie dankie dat U vir ons vandag gegee het om oor hierdie ongelooflike belangrike saak te gesels. Dankie dat U vir ons 'n land gegee het waaroor ons in die ope hieroor kan gesels. Sonder vrees vir vervolging. Ek bid, Here, dat U waarheid sal penetreer soos die swaard van U Gees, deur gewrigte en murg en skeiding maak, en skeiding maak tussen siel en gees. Ek bid, Here, soos wat U waarheid penetreer, dat U lig sal penetreer. En dat wanneer U lig skyn op die duisternis sy krag sal verloor. Ek bid, Vader, dat die krag wat die hemelkoninge oor mense, oor huwelike, oor gesinne en oor geslagte gehad het, gebreek sal word in Jesus naam. Op grond van die versoeningsdood van Jesus Christus. Op grond van die kontrak in die verbond wat ons met hom het in die nagmaal. Dankie Jesus dat U 'n uitkomkans bewerk het uit hierdie gemorsheid. Ons bid, Vader, dat U die waarheid sal krag gee en dat die waarheid deur dit wat hier plaasgevind het in mense se lewens wat hier fisies teenwoordig is en ook wat teenwoordig sal wees wanneer hierdie DVD gekyk word, dat U waarheid vryheid sal bring. Vryheid van geslagte se gebondenheid, dat die hoek van die hemelkoningin uit geslagte se bekke verwyder sal word, dat die lyn gesny sal word en dat mense in vryheid in Jesus Christus en die Heilige Gees sal stap. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Baie dankie.